Welkom by die Klipkouer Potgooi. Klipkouers, waar ons elke week met Afrikaner entrepreneurs en impakmakers gesels, ten einde die beste praktiese besigheids- en lewensadvies met jou te deel. Jou gasheer en mede-klipkouer, Jacques Basson. So ek wil net voor ons wegspring, wie ken, okay, so ek Dirk, ek en jy het nou al 'n paar keer oor die amper wat 2 jaar wat ons al gesels het, deel wat ek ken jou sekerlik die beste wat jy het al vir my gevoer en wet gegee, en dan Stix en Willem, ek kry die hele 2 keer mekaar weer goed. Ja, ons ken mekaar goed, ek ken vir Dirk ook, ek het nog nie vir Dirk gesien nie, maar ek het hom al, ons het al 'n bietjie ge-email oor en weer, en maar al wie ek bijvoorbeeld nie ken nie, ek is bewus van jou, Jacques, ek het jou goed al gevolg, maar ek het nog nie met jou gechat nie, maar ek ken nie vir Deewald so goed nie. Ja, miskien, ek het ook nog nie van Deewald so goed gehoor nie, miskien kan Deewald soms net een vinnige intro gee, wat is jou podcast se naam, Deewald? Mr. B, so ek is die Mr. Business Analyst, so wat ek doen is, ek is my meeste interview entrepreneurskap, en ek probeer kyk wat behind the scenes aangaan, of dit was my gedagte, weet, om so diep moontlik te draai gaan achter die scenes en hoe besigheidsmodelle werk. Nou, dit werk lekker met oorsese ouens wat ek nog interview het. Hulle is bereid om alles te share, maar die Suid-Afrikaners share nie. Hulle lewe nie in abundance mindset, so hulle is maar van die opinie. Ek so so biggie share, maar weet my nie syfers van nie, my niks van nie, maar die ander is vir baie goeder, so dit is wat ek is. Ek het hardloop nou al van Augustus 2016, so is net so oor 'n jaar nou. Cool, ek is hier op jou website nou, Mr. B, your business analyst, het lyk nog goed. Okay, so Deewald cool, natuurlijk is nie Afrikaanse podcast per se nie, maar hy is Afrikaner wat ook early days, so kom ons spring somme weg daar, so ek wil gou Hoor, Stix, jy is die ou man hier so, nee, ek bedoel, maar jy het oorspronkelijk as 'n blogger begin, so ek weet so van die ou manne tot die jong manne, wil ek amper sê, in terme van die game, so kan jy ons, of allemaal vertel ons het 'n bietjie van mekaar, het sal goed wees om te hoor. Okay, ek het in 2010, toe ek net soos my eerste corporate job gekry het, het ek en my buddy saam 'n Skype group gehad. En toe dit nou half, eventually het ons alles wat ons daar bespreek het en geskryf het vir mekaar, en nou besluit om te publish op die website het, toe nou gevaarlik.com geword het. En toe ek my eerste iPhone gekry het, sekie in 2011, ek kan nie onthou of het middel van die jaar of einde van die jaar was net, maar het was in 2011, toe het ek my eerste iPhone gekry, en toe het ek Kevin Smith's Smartcast en Jay and Silent Bob Gets Old. So dit was die eerste 2 podcasts wat ek geluister het. En my indruk was dadelijk soos, enig iemand kan dit eintlik doen, want elke gesprek is net 'n unrecorded podcast. En as jy 'n foon in jou sak het, kan jy dit seker net opneem op die internet. Vooral as jy nie dink toch rarig enig iemand na het luister. En dis toe nou waar ek begin het. So man het ek en vriende wat stories vertel van enig iets. Kak aan jaag en ons praat oor. Ons het al paar gehad waar ek en Sven, omdat ons altyd ons eie besighede bestuur, het ons dus ook al sulke goed gepraat. Maar nou nie, dis 'n baie informele setup. Soos alles word nog steeds met die foon gedoen. Baie soos Willemsen is nou garage vibes, en is regtig in 'n garage, maar myne is net garage vibes in die amper so don't give a fuck really, maar hou nog steeds aan om dit te doen, podcast. So ek wil vinnig daar beantwoord, ek wil elke ou, ek gaf elke ou hierdie vraag vra, want dit is vir my interessant, ek bedoel, hoekom podcast jy? En ek dink, dit is die ultimate, so in hoekom het jy met die podcast ding begin? Is dit die extension van die brand?
wat kry jy daar uit? Is dit goed vir business, soos ek sê? Toe ek daarna begin luister het, oorspronklik was vir my die cool ding was, ek kon dit doen terwyl ek iets anders doen. Die ander ding wat ek baie van gehou het is, ek kon kies wat ek dan wil luister en toe sê ek so, maar dit is wat podcast cool maak, is soos enig iemand kan dit doen en of jy nou 5 luisteraars gaan heen of jy gaan opeindig met 11 miljoen vir elke episode soos wat Joe Rogan doen, op die einde van die dag, daar mag dalk iemand wees wat belangstel, maar dit is net 'n cool ding om te doen en daar is geen daar is niemand wat my vertel wat om te doen, ja. Ek kan dit letterlik doen precies soos wat ek wil en daar is as jy kyk half na asof 'n creative outlet is, dink ek dis 'n baie los manier om op die internet te wees, want almal praat op een of ander punt met mekaar. So, ek het begin as 'n manier om halfgevallik.com te vat, want mense lees nie meer nie. En audio is 'n baie easily consumable ding, omdat jy dit kan doen, terwyl jy die skool toe goed was, of die gras snij, of jou kar bestuur werk toe. En toe is ek so wel, allemaal gaan miskien nie geval ek dit kan wil sien nie, maar dit kan background noise wees, in plaas van dat jy die radio aan sit. Dink jylle ouds blogging is dood? Nee, ek dink dit sal altyd plek hê, maar dit is besig om te verander. Die audio is definitief die, as jy nou kyk na Google Home en Alexa en daai goed van Amazon, dit word al hoe meer 'n situasie waar ons gaan praat met die AI. My light is nog nie eens 2 jaar oud nie, hy kan nie lees of skryf nie, maar hy kan goed Google deur te sê, okay Google, en dan sê hy die woord, Batman of wat ook al. So, ons is besig om in daai rigting te beweeg, en ek dink podcasts is 'n extension daarvan, maar jy gaan altyd 'n highscore vir alles wat jy doen, want vir my is dit nou YouTube video's gewees en allerhande ander goed ook. So, ek dink dit is die toekoms, maar blog sal altyd daar wees as die huis vir jou kant. En soos Willem doen 'n post op sy site vir elke episode. Daai ekstra stukkie informatie wat jy kan kry, wat jy kan lees, voordat jy actually na die episode luister, dit is 'n goeie ding vir search op hierdie stadium. Maar ek dink oor 'n paar jaar gaan dit wees waar mense gaan dit net sê, speel vir my die nuwe Willem Welsyn wat episode, of enige een van julle sin, en dan speel hy net vir jou die nuwe episode, of jy sal vir hom sê, speel vir my daai deel waar Koos Kombuis en Willem gepraat het oor dit, of Jacques en Willem gepraat het oor dit, en dis waar ons beweeg. Ek dink die blog sal altyd die cornerstone van daai wees, jy gaan altyd teruggaan na dit toe, onder die deel van die site is, maar ja, dis nie, ek sou nie sê dood nie, maar dis minder belangrik. Well, ek denk net blogging in sy normale vorm nou, met van content generation soos artikels, op sigself kan wel, want dit, weet, daar is nou verskil as jy net show notes wat, of extraction van jou, van dit wat jou podcast anyways is, maar as jy, ek praat van, ek denk as jy, Jacques, as jy blogging in homself, soos op 'n natuurlijke vorm is, waar ons net blogging doen, denk ek, die content vorm, is bezig om dood te gaan, het gaan definitief audio en video toe. Dit voel amper vir my, dat blogging, wat een ding wat steeds aangeraak het, dit voel vir my soos die intro van die, dit raak amper meer, vir Google doeleindes moet daar geskrewe woord wees. Voel vir my ou gaan nog steeds sy Google vir nou, terwyl hy nog tik, om het content te kry, om op te klik, om het te gaan luister, of om het te kyk. Om nou aan te val, as ek een podcast, as ek sien iemand promote een podcast, dan gaan lees ek gewoonlik na die synopsis van die episode, en op die sterkte daarvan, as die ou vir my baie mooi verduidelik het, waar hierdie episode gaan, en ek kan dan
dit maak of ek besluit of ek gaan luister daarna of nie. So daar is my baie belangrik. Dit is amper soos jou podcast se metadata. Ek meen jy gaan nog altyd, mens kan nie altyd sit en luister na iets nie as jy op 'n trein ry of jy is besig om te commute. Jy kan nie of as jy in 'n geselskap is, mens kan gou vinnig op jou foon deurflip en ietsie vinnig lees en jy kan 'n idee soos op 'n Twitter of op 'n blog post kan jy vinnig die gist van 'n post kry. Maar podcasting is vir my baie persoonlike ding. So wat gebeur is, hoe 'n blog inplug by 'n podcast is vir my, daai twee help mekaar. Weet, want as ek nie lekker weet waar jy gaan praat, ek weet nie of ek nou daai uur of twee ure van my tyd gaan invest in daai stukkie audio nie, maar as die synopsis op die blog byvoorbeeld vir my sterk genoeg is, dan gaan ek sê, okay, ek gaan nou commit op hierdie uur, of ek gaan dit 'n kans gee. Ek gaan ten minste 'n klik gee op die sterkte van daai teks wat die ou vir my, dit raak self metadata vir die, ja, of jy weet, soos dit raak amper soos keywords vir daai conversation, so dat jy weet presies waartoe dit gaan. So, jy weet, die verhouding tussen blogs en tussen 'n podcast, is, ek dink, is nog vir my baie belangrik. So, baie kragtige punt daai, en ek dink, ek is 'n mental note wat ek self maak, is om nie, daai, as jy sê, daai intro af te skeep nie, om te onderskat dat audience, ek baie keer, ek dink, ek in my kop aan farewell, daar's is dalk op die krag van die, ek dink die ou wat jy interview, of die ou of girl, ek dink dat dit speel definitief 'n rol ook, of ouens gaan luister, maar ja, ek dink vooral wanneer iemand dalk nie meer bekend is, en jy gee 'n lekker description, dit kan die ou oortuig om te luister, anders te spring en hy iets anders met sy oog vang, so is 'n baie belangrike punt. Ja, dit is 'n baie belangrike punt, en ek dink as jy nou kyk na Joe Rogan, sy goed, ek dink nie hy doen, hy promote sy comedy en also goed in sy intro, en dan praat hy nie regtig oor die gas nie, maar hy sal, al doen hy dit, in elk geval, en hy kry in elk geval nog 'n paar miljoen downloads, in elk geval, maar as dit nie iemand is wat jy ken nie, dan moet jy daai intro doen. Ek wou vir Willem ook eintlik vra, Willem, het jy van die begin af dieselfde format gehou vir jou podcast, en nog altyd interview, kyk, jy het miskien nuwe tegnologie en goed gekry ook, maar jy het nog altyd nog dieselfde ding waar jy intro doen. Jy het dan jou jingle en goed in die ding, en dan praat jy met jou gas. Jy het nog nooit 'n Skype een probeer of iets anders nie. Dit het nie eens gemutate nie, of het dit nog altyd dieselfde formaat vir jou gebly. Vir my, hoe my show begin het, was ek het verlief geraak op die formaat deur die Ricky Gervais podcast in die ou dae te luister. Ek praat nou van 2009-2010. Toe kom ek agter hierdie formaat is groot, en ek is 'n groot fan van comedy en ek het gehou van long format. En ek het agtergekom, daar's baie mense wat probeer doen dit, wat sê maar Ricky Gervais het probeer doen dit met Carl Pilkington en Steve Merchant, maar daai drie het 'n spesifieke dynamic wat hulle van radio daar af gekry het. En toe ontdek ek, maar hierdie ouens het hulle eie formaat wat net vir hulle gaan werk. En toe ontdek ek die WTF with Mark Maron podcast, en ek het gehou van daai formaat, want dis amper soos 'n template wat jy het. Jy doen jou intro, jy doen jou long form uninterrupted conversation, en as dit klaar is, doen jy jou outro. So jy hoef nie te dink oor as jy elke week een gaan doen, jy hoef nie te dink oor daai formaat nie, jy weet dis wat jy gaan doen. Want soms is mens, as jy jouself elke week moet gaan reinvent, dan raak dit self moeilik. So toe gaan werk ek by 'n tydskrif, by Rolling Stone magazine, en daar het ek baie meer famous mense begin interview, en dan moes ek dit gaan neerskryf het. En om te skryf vir my, ek love it, dis baie romanties om skrywer te wees, maar dis vir my flippende harde werk. Jy moet gaan fancy wees, toe kom ek agter, maar as jy net met die mense praat, want in daai tyd wat ek baie podcast luister, toe kom ek agter, as jy net laat hierdie ou vir jou, want ek het so baie transcriptions wat ek gerekord het op my foon of op 'n tape recorder of wat ook al, toe kom ek agter met die regte storie lê in die perd se bek uit. En toe het ek net twee gewone mics gekry, jy weet, soos twee AKGs en 'n soundcard ingeplug by die rekenaar, en ek het mense genooi na die kantoor toe by Rolling Stone office, en daar het ek die Rolling Stone podcast begin in 2011 of 12. En ek het so 30 van daai episodes gedoen voor die magazine gefail het, maar toe nie baie mense iPhones, of mense het nie lekker geweet hoe werk 'n RSS feed, of daar was nie baie podcatchers in daai tyd nie, dit was meer vir internasionale ding. So as ek lucky was, het ek 100 of 200 downloads gekry op 'n app, op 'n episode. En toe daai magazine fail en ek is nou weer in 'n ander corporate job, toe kom ek agter, maar wag, ek wil nog aanhou hierdie doen. Toe vat ek daai selfde WTF format wat ek gedoen het by Rolling Stone, en ek het net dit weekliks gedoen. So niks het basies verander van 2011 of 12. Dieselfde mics,
dieselfde recording sound card, dis dieselfde software. Ek dink net mense in Suid-Afrika het daar's meer mense met smartphones en met wifi en data plans wat nou eers in hierdie wêreld inkom. En nou sit julle vier ander ouens, julle vyf ander of ons hoeveel is ons? 1 2 3 4 5. Daar julle almal al episodes agter julle naam. Julle het nou almal al julle almal nou al gaan mine met 'n klomp julle is 'n klomp miners met content wat nou al dit het. Waar ander mense nou eers begin. So maar hulle ken nog eers die formaat nie. So ek dink niks het verander. Dis dieselfde tegnologie, maar ek dink die playing field verander. Maar vir my is dit net 'n gemaksone om te stiek met 'n format. As ek weet dis my intro, dis my conversation en dis my outro. Hier en daar het ek al phone calls gemaak met iemand in Amerika. Ek het al twee ouens gebel in Amerika en 'n uur foon gedoen, maar ek het nog nie 'n Skype session gedoen nie. En ek het gevra of hulle dit wil doen, maar ek dink technically is party mense soos een ou was op toer en 'n ander ou was nie by die huis nie en dat hulle nie mense wat hom kan ophoek daarmee nie. En ek dink wat 'n podcast laat werk is as dit jy klein bietjie tech savvy is. Ek wing dit maar ek neem ons al vyf het nou eweskielik is ons op 'n wat is dit? Zoom. Ek in die zoom.us nie, maar hier sit ons nou en ons praat. So ek dink daar's meer geleenthede, maar ek like dit om met 'n ou in persoon te praat. Maar, ja, kyk, dis die rede hoekom ek vra is as ons nou almal het sy eie roete wat hy gevolg het. Ek het begin want ek het op 'n stadium 'n meisie gedate wat 3, 4 ure weg gewoon het en jy kan net soveel musiek luister in haar radiostasies luister en ek het gehaat ads gehaat. Ek hou nie van ads nie. En toe stumble ek op podcast en potgooi want ek het eers begin met 'n ou hy's 'n geskiedkundige Tom Wood show. Ek gaan luister want ek baie stadium wou 'n skripsie doen oor allerlei goed. Toe kom ek agter daar's 'n hele wye wêreld. Daar's regtig iets vir almal en elke dag word daar nog hoeveel honderde ure se content opgelaai. En die rede hoekom ek jou gevra het was ek het tipe van aan myne begin werk om jou nis te vind, om te weet wat werk vir jou. Jy kan mense nooi en hulle kan aan jou garage kom sit en jou hond kan sit en poep en jy kan jou ding doen en jy kan lekker sit en gesels met mense en jy het self ook baie reach want jy in jou kunste en jou band en jou goed soos dit. So daar's nooit 'n manier wat iemand wat soos ek in die buiteland sit ooit want ek wou dit Afrikaans gehou het. Die rede hoekom ek Afrikaans wou hou is ek kry nie baie geleentheid om Afrikaans te praat nie en ek is baie lief vir die taal en ek wil dit nog steeds met mense praat en ek kan met my familie op Sondag goed praat maar ek wil dit verder praat. En dit is juist hoekom ek dit gedoen het. En toe nou die dag, nie eintlik nou die dag nie, 'n paar maande gelede toe kom ek op die Philip DeFranco show, Philly D show. En sy formaat is hy praat nou nie met iemand nie. Hy doen dit, hy vat die week se nuus of eintlik die dag se nuus, hy het 'n klomp skrywers wat hom help ook natuurlik want hy maak nou so deur sy Patreon maak hy seker $30,000 'n maand. Ek meen dit is die tipe geld waarvan daai mense wat hulle maak, maar toe dacht ek, okay, ja, dit is dit, dan hoef ek nou nie juist een gast te heen nie, ek kan net goed ontleed, maar in een nis in Afrikaans. So, daar is soveel ander content daar buiten, en maniere om hierdie ding te doen. Dit was vir my so'n groot ding om te sien, dat het selfs in Afrikaans ook gebeur. Ja. Ek net vannacht, skies Karels, ek het besef net, ek was half hier so met die deur, wat is die mooie Afrikaans? Deur in die huis geval. Dis, dankie Dirk. Kan elke ou hom net voorstel? Ek net, want weer is, ons praat met mekaar, ons weet wie is mekaar, maar ons audience gaan nie noodwendig weet wie is al hierdie Wiliwalies nie. So ek weet nie, julle sommer wegspring daar in Suid-Afrika. Willem, is jy net stiek staan jy, jy wat jy, Dirk jy, dan sal ek, en dat jy ons net weet wie ons is en wat is hy nis? En dit wat ons nou net van gepraat het. Okay, my naam is Willem Welsyn en ek is 'n singer-songwriter, ek is 'n musikant eindelijk, maar ek hou van lees en stuff en ek hou van journalism en ek het by tydskrif gewerk en ek sit in Bellville en ek nooi mense elke week na my garage toe en hulle sit by my huis en dan gesels ons vir die uur en 'n half en ek bring episode as ek lucky is elke donderdag uit waar ek 'n lang vorm interview gesprek doen met iemand elke week in my garage en ja, dis basis wie ek is. Okay, ek is Rowan Stixfury. Ek is die founder en editor, kan jy sê, kom ons sê, van Follow.com. Dit is 'n blog wat ek nou vir meer as 7 jaar lank run. En een niche, kan jy sê, kom ons sê, wat nie baie voorgekyker word in Afrikaans. Dit is die meer
Ek wil nie sê onder die belt nie, want dan dink mens altyd Facebook paleis, maar dit is my entertainment en ek is 'n groot deel se curator of content. Mense stuur vir my foto's en ek post dit op my site en dan is daar ander mense wat kyk na die samestelling van al die goed en dan sal die podcast ook tussenin. Right, ek is Dewald Pelser. Ek het 'n besigheidspodcast. Ek podcast nie in Afrikaans nie. Ek is net 'n Afrikaner wat ook podcast. My is in Engels hoofsaaklik en ek het mense van Suid-Afrika en oorsee. Ek analiseer verskillende besigheidsmodelle en ek probeer net uitvind wat is hoe werk besighede en wat is interessant. En ek sit hier bo by die Dam en Harties. En meeste van myne doen ek via Skype en ek kan ook aansluit by ek het 'n paar al in persone gedoen. Ek het 'n wat so met, ek dink is 'n Zoom H5 dikke recorder wat ek dan by mense gaan sit in die kantoor en dan ons so interview en ek kan sê wel die wat mens face to face het bietjie ander dinamika en dit werk bietjie lekkerder en anders, maar weet jy kan obviously nie ou van oorsee af draai face to face kan nie, so mix it up hier en daar. Ek is Dirk en ek is Dirk Skippers. Ek is die gasheer van die DS-program. Dis 'n ding wat ek begin het as 'n labor of love, want ek wou praat oor baie van die goed wat mens gesien het in die nuus. Jy weet jy net in die nuus sien nie, maar jy sien ook in die kulturele aspek van wat gebeur in die Afrikaner en die Afrikaanse wêreld vandag. En of die taal besig is om uit te sterf en of die kaner homself nog 'n plek het in Suid-Afrika. Al die politieke goed wat jy nie regtig om 'n beskaafde braaivuur kan bespreek nie. Het ek toe my hand opgesteek en gesê ek sal die doos wees en praat oor wat moet gepraat word oor en dit was 'n eksperiment en dit is nog 'n ongelooflike journey sover. Klink vir my ook gevaarlik. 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 Next job persoon, ek is die stichter van Klipkouers Potgooi en dis ook is 'n besigheidspotgooi waar ek met Afrikaner entrepreneurs in Suid-Afrika gesels. Natuurlik die groot ding vir my is ook as 'n internasionale entrepreneur was die idee om te kyk hoeveel ek Afrikaner entrepreneurs op internasionale vlak kan saamtrek om 'n netwerk dat die ouens weet bewus maak vir mekaar. Natuurlik ook interessant om te weet hoe ouens operate in Engeland en in Australië en Amerika, Suid-Afrika. So ja, ek het nou 2 jaar terug amper begin. En ek dink die nis is ek moet sê nis want besigheid is so wye veld. Jy weet en ek wil jy wel ken my nou, ek sê ek ken my beter en Dirk, jy weet ook meer van my. Maar ek is vroeg beïnvloed deur Johnny Dumas se Entrepreneur on Fire en wat ek baie van gehou het was die feit dat hy dieselfde vraag gevra het. So ek het van die begin af besluit dat ek my vrae sal formuleer, so met ander woorde doelbewustheid en ek wil sekere inligting ontgin. En dit sou ons dan ook in staat stel om die data te kwantifiseer, iets daarmee te doen, te herverpak, maar met die klem op prakties. Ek het 'n kleintjie dood aan teorie en ek voel vir al die besigheidswêreld is daar hopeloos te min prakties en natuurlik ek wou begin met die Afrikaners en so wat ek voel ook daar's te min entrepreneurs of entrepreneurskap is nie so aktief soos wat kan wees onder die Afrikaners nie. So dit is my net 'n top. Ek het verlede jaar het ek ruk wel ek het nou net van Suid-Afrika af teruggekom en elke keer as ek daar is probeer ek 'n face to face onderhoud doen. Ek geniet dit verskriklik baie want dit is lekker om by die ouens se besighede te gaan sit en weet daar's 'n ander dinamiek wat uitkom om ou in die oë te kyk. Ek vind dit is baie meer persoonlik ook, baie meer intiem. Somstyds se dang ook af, daar was nou 1 of 2 onderhoude wat dit die ouens nie ek sê hulle titel wil laat ontspan nie, dan raak dit 'n bietjie flik soos 'n patetiese joernalis. Ek kan nie eers daai woord, ek is naaste by joernalis nie. Maar ja, so ons sal kyk. Kyk, die ouens ander ding ook is ek dit ook ons kom terug. Ons kom terug Suid-Afrika toe volgende jaar na 14 jaar hierso. En een van die goed wat ek baie excited oor is om meer face to face in te bring. Ek dink Stix, jy het daarvan gepraat, Willem, vroeër die video
element. Ek voel dit is iets wat definitief wat met klank en visual dink ek raak al hoe meer belangriker en ek wil graag 'n bietjie meer is mos maar die vlogging, nê? Nee, wat is die woord vlogging? Ek is nie seker eers wat dit is. Dit is terminologie nie. Dit is die woord wat hulle gebruik vir ouens soos wel julle sal seker weet van Gary Vaynerchuk. Of Casey Neistat. Ja, of Casey Neistat. Gary het half, hy het 'n paar ouens, hy het 'n span wat om hom werk, wat hy aangestel het om hom rond te volg en dan die daily wie te doen wat nou sy vlog is. Maar hy verander, ek en hy draai elke dag, heel dag hulle pel, maar ek vir hom gaan dit alles oor die volumes content. En dit lyk my hy sê ou wat enigstens sy back kan hou nie, so die heel tyd produce hy, of hy die span wat hom help om goed te produce om hom, en ek denk dit is maar Casey Neistat is anders, hy vertel klein storiekies elke dag, maar dit is ook half gevry om sy lewe. Maar vlogs dit loop lekker saam die podcast, want soos wat Gary V ook partykeer doen, is hy vat die podcast, release dit as, of hy, a vlog van 'n praatjie wat hy gedoen het iewers, en dan sy soos, oh by the way, as jy die hele praatjie wil hoor, hier is die podcast episode waar jy kan gaan luister na dit. Want hy net waar hy gepraat het by 'n konferensie of 'n ding, gerekord en dan gebruik hy dit as sy podcast content. Maar sy content is ook nou weer, dus partykeer is dit 'n praatjie, partykeer is dit 'n interview met iemand, hy het soos Tim Ferriss en goed. Kijk, sy goed is baie ook besigheid gefokus, weet, you have to hustle, weet, en hy kan nie verskoning, so dis sy groot claim to fame, weet, hy werk sy dinge af, en dis wat hy doen. Ja, denk julle, net om 'n bietjie in 'n afdraaipaadjie af te loop, denk julle, ek voel asof 'n podcast die formaat nooit wat nêrens heen gaan nie. Also dit kan glad nie meer beskryf word as 'n fad of iets wat wat gebeur het en dan net soos 'n deel was van die internet en oor 10 jaar gaan mense lag soos dit gebeur nie, maar ek dink dit gaan net van krag tot krag. Miskien kan jy Devils vir ons iets sê daaroor. Wat dink jy? Dink jy gaan dit gaan groei of gaan dit weggaan? Kyk, die formaat van podcast gaan omdat die formaat audio is en die manier hoe jy dit consume. Verstaan, dis soos ons vroeër gesê het, weet jy kan skorrelgoed was, draf, jy kan enige ander aktiwiteit doen. Dit is nie interrupted nie, jy kan dit in jou oor gooi en jy kan luister. Weet, van die podcaster se perspektief af, het jy daai intieme gesprek dan met 'n ander persoon, weet, wat jy nie noodwendig altyd kan hê met video is weer 'n ander ding, weet, as jy 'n vlogging doen, weet jy ou met klaar in jou inkoop, want vir my om, weet, met 'n video moet ek aandag vestig, vir my om 20 minute of meer tyd te investeer, weet, moet jy regtig hou van die content wat jy doen, waar, weet, met audio kan jy ander goeders doen, so ek dink podcasting kom al van lank, en hy groei net al hoe meer. Ek dink veral in Suid-Afrika of in Afrika is die groot uptake smartphones en ek dink die groot ander barrier is natuurlik data, weet, sodra data, weet, mense meer access kry tot data en weet, ek dink 10-10 in die future, jy kry nou WhatsApp goeder verniet en Facebook goeder verniet van die MTN of van die Celsius of van die global providers. Sodra hulle begin catch on met dit, ook dink ek as hulle dit ook in die mix gooi, dat jy weet wat jy kan content consume van 'n podcast af, en jy weet wat is dit, vat nie deel van jou normale data nie, it's for free, dink ek definitief gaan dit 'n groter uptake wees. Ek dink dat ons is agter wat dit dan betref, van mense is net nie bewus van dit nie, mense is nog maar 'n bietjie old school, weet, hulle radio luister, maar sodra hierdie gaan agterkom, dis baie interessant wat jy daar noem, want ek sal nou miskien, want ek eintlik vir Willem gevra het, want jy was onlangs in Johannesburg, of ek weet nie waar dit was nie, waar jy op 'n paneel gesit het, ek dink dit was saam met RSG, SAIK, as hulle self regop sit en agterkom van hierdie formaat, ek weet nie hoe daai praatjie gegaan het, en waar was dit? In 'n Nederdorp, ek was genooi deur die Virtuele Instituut van Afrikaans, dis afkorting is VIVA, en wat hulle doen is dat ek dink
hulle word befonds deur een of ander trust en hierdie ouens kyk na tegnologie geleenthede in Afrikaans en waartoe die taal op pad is en Roan Stix wat hy het ook bygewoon as 'n participant en ek en hy het self gebuddy up daar en so ek en hy het gehang so hy het ook nogals bygewoon en is interessant wees om sy blik ook te hoor daarop maar net dit op wat gebeur het was daar was twee paneelbesprekings en die ene was met 'n klomp mense wat uitsaai op meer formele formate soos die nuus op TV en daar was was 'n ou wat uitsaai in Namibië radio nuus so en dan was 'n Magdalene Creer wat die hoof is van RSG en hulle het meer gepraat oor die taalgebruik in 'n formele setting. Dit was die eerste paneel. So daar was baie klem gelê op ek en Roan het gepraat oor het gevoel of ons weer op hoërskool is, ons word hier die vingers getik oor ons mag nou nie awesome sê of dit sê of dat sê nie. En ek verstaan dit, ek het dit verstaan binne in hulle konteks, maar dit het my weer laat dink aan nou moet ek weer my woorde tel, want onthou ons podcasters ek het nie enigsins, daar is ons een groot, jy moet opleiding hee, as jy radio moet wees, jy kan nie net gaan wing nie, jy moet een ou wees wat seker is van jou saak, jou woordeskat moet op punt wees, maar een show wat ek doen, ek het nie die skills nodig, want ek wil een ou gemakkelijk voel, ek gee nie om wat sy story, ek gee nie om hoe hy story vertel nie, ek wil die story uit hom uitkry, en my en ek dink op die paneel waarop ons gesit het, het nou weer gefokus op die feit dat jy die radio of TV nodig, jy kan jou eie radiostasie of jou eie podcast begin binne in jou huis, is wat ons al 5 nou hier sit en net hier oor gesels, jy kan het self doen, en ek dink, dit het so al vir klein bietjie die mense van die traditionele radiostasies een bietjie gebol, want nou is het oop vir enige iemand, is hulle jobs op die line, jy weet, hulle het nie erg geweet wat om te maak van ons klomp weerhuis wat ons taal gemeng het nie, jy het Gerrit Klever al gesit, hy was so of die mees, hoe kan ek sê, die mees gerespekteerde ou op ons paneel in die sin van dat hy kom uit traditionele radio uit, hy weet hoe dit is, hoe dit gaan, en wat sy politiek en hoeveel mense al betrokke is by jou job, waar as jy jou eie podcast shows, is jy jou eie baas, en ek dink die punt wat ek wou maak teenoor die eerste paneel was, ek gee nie om hoe jy jou taal meng of hoe jy praat nie, ek wil graag jou story hoor, en as gevolg van die feit, dat die stories wat ek capture in my garage, kan jy nie op radio capture nie, want mense moet hulle tyd watch, hulle moet hulle taal watch, hulle moet, verstaan jy, daar is een klomp goeder wat maak, dat die klomp stories nie gedokument word nie, as gevolg van al die reels en die, so daai twee paneelbesprekings, ek meen Roan, is daar iets wat jy kan bylas, wat jy opgelet het in daai praatjie? Ja, ek dink die ding wat vir my die mees, soos, vir die eerste helfte tenminste, wat ek agtergekom het is, die, wat hulle daarom, meeste van die mense wat nou nie van hulle sinne beroof is nie, wat in Afrikaans, het besef dat Afrikaans is nog steeds besig om te verander. En daar is allerhande goed wat gebeur, wat partij mense ongemakkelijk maak, soos, ek meen, my podcast is seker, as jy nou een oud aan jou hartaanval wil gee, dan laat jy al luister na een van my meer dronke episodes van met een van my vriende. Want op die einde van die dag, ons probeer mekaar te laat lag, en dan skok jy maar so hier en daar ander mense, maar wat hulle wel nou achterkom is, dat het raak al hoe makkeliker vir mense om te kies waarna hulle wil luister. Of jy nou my type content gaan geniet, en ek haat eindelijk die woord content, maar of jy nou gaan luister na my podcast, en of jy gaan luister na RSG's radio, wat hulle opgeneem het en uitsit as een podcast, daar is een plek vir allemaal. Ek denk die groot ding wat nou net moet achterkom is, die geld moet ook in die selle paaikies begin afvloei. Soos op die stadium sit die majority van advertising share sit maar by die SAIK met hulle radiostasies of by Jacaranda en so aan. En soos ons weet is, allemaal wil nie meer Jacaranda luister nie. Ek ken baie min mense wat en baie mense soek Afrikaans content, maar hulle kry nie, soos ek kan nie RSC luister nie, want soos dit laat my rarig voel asof ek in die hoërskool is weer. En as mense wat vir my gaan sê hoe ek moet
watter woorde ek moet gebruik waar ek dit wil gebruik en ek dink daai is besig om meer dood te gaan. Dit het nie meer daai stigma van jy's nou gemors as jy so hier en daar 'n Engelse woord in die Afrikaans insit nie. Maar Jock, jy en Dewald, as jy met besigheidsouens praat ook, wat ek nou weer, soos ek en Stix kom nou meer van 'n entertainment pop culture ding af en Dirk, jy is nou weer meer oor, jy het 'n politieke inslag en jy lewer 'n sosiale kommentaar op goeters en jy gaan dissekteer weer goeters aan die ander kant. Nou maar vir daai tipe jobs en selfs met my en jou Stix, jy weet, is wat daar gebeur is, dink ek, is dat ouens soos julle hoef nie deur een of ander corporate rank te gaan om eventueel die ligtheid of die show te kry om te praat oor julle sal byvoorbeeld nie, ek meen Dewald, jy en Jock, ek twyfel of julle enigstens vloek op 'n ding, jy weet soos, want julle is nog steeds formele ouens, julle kan nog steeds julle kan nog steeds ouens nader en besigheid ouens nader en oor daai spesifieke onderwerp praat, maar julle hoef nie deur een of ander corporate structure te gestruggle vir 10 jaar lank om eventueel daai platform te kry waar jy met daai ouens kan praat. Jy kan dit nou self doen. En dis 'n groot threat vir radio companies wat 'n money web episode op RSG het of een of ander sake, jy weet, ek is Andries van Sail van Money Web met geld sake of wat of een of ander besigheids insit. Julle doen dit al klaar. Ek dink daai ouens moet 'n klein bietjie, ek wil nie sê hulle moet bedreig voel nie, maar hulle moet agterkom, daar's ouens wat nou leer hoe om dit te doen. Ek meen daar's ouens wat nou uitfigure, wag, ek kan hierdie ou bel, ek kan vir hierdie ou vra, ek kan hierdie ou Skype. Ek hoef nêrens heen te gaan nie, dit kos my baie min. Party van daai ouens met ouens opvlieg om 'n interview te kom doen. Ek was al gevlieg om 'n interview te gaan doen vir 'n publikasie. Daai resources, niemand hoef dit te spandeer. Die mense kan 'n onderhoud baie maklik capture. So ek weet nie of daai ouens, daar gaan altyd plek wees vir daai ouens want hulle het lang verhoudings met sponsorships en hulle het 'n groot brand en hulle het baie volgelinge. Maar ek dink wat die podcasters nou moet begin doen is dat ons moet in plaas van net die episodes uitsit met ons hier in die background, moet ons nog 'n bietjie meer groundwork doen om brands en mense wat wil advertise meer bewus te maak daarvan. Ons moet hierdie ding begin bemark, dink ek. Amper tipe van op 'n net soos wat ons hierdie shows wat julle almal doen onkonvensioneel net produce en opsit, moet ons die bemarking daarvan ook op so 'n tipe manier begin doen. Sodat ons meer nommers kan kry en dat kan ons bietjie meer brands begin nader. En ek weet nie hoe voel julle daaroor. Jock, wat sê jy? Is so belangrik wat jy daar sê, dis baie interessant. Ek dink kom ons begin met die RSG ding. Ek dink ek het net in die week het 'n artikel geskryf oor podcasting in Suid-Afrika. Jy weet wat stadig, maar seker, weet opwarm, maar nog steeds stadig is. En ek glo meer die radiostasies aan een kant daarvoor, want ek voel hulle het jy weet, is deel van hierdie opvoedingsproses van wat 'n podcast is. Ons het dit nou vroeër aangeraak. Soos wat data goedkoper word, smartphones dryf dit, ons raak bewus daarvan. Dis nie net 'n kerk preek. Ek onthou dit was my blootstelling aan iTunes podcast. 'N podcast in my kop in die begin was 'n kerk preek wat digital archive. En dit was oorspronklik wat ouens 'n podcast voor gebruik het. Elfal hier in Engeland. Dit was 'n kerkopname. En ek sien dit ook in Suid-Afrika nou. Hulle vat gister se radioprogram op RSG, dan gooi hulle hom net so, hulle cut and paste hom. Dis digital archiving, maar hulle noem dit 'n podcast of 'n potgooi. So dit skep 'n idee in die ou se kop, maar hang on, dis gister se episode wat net gestoor is. En so Jock se podcast is wat dan? 'N radio show wat net gister se episode is wat gestoor is versus baie unieke of intieme of baie meer in diepte, soos jy wou reglik uitwys, waar ek seker onderhou waar 2 ure lank met jou kan gesels. 2 ure lank. Daar's geen hindernis nie. En ek hoe diep kan jy gaan in 'n 2 ure interview? Ek weet baie van julle ons het al sulke lang onderhoude gehad. So dis my eerste ding is die radiostasies voel vir my is deel van die probleem op hierdie stadium. Die terme van joernaliste wat bedryf voel, ek dink veral uit 'n besigheidskonteks. Ek weet maar julle ouens is vir my ook, ek wil sê val in daai selfde kategorie, is dat ek is die entrepreneur wat met die entrepreneur onderhoud voer. Daai joernalis kan nie so diep gaan soos ek nie. Hy kan nie connect of engage op die level wat ek kan.
So hy moet in gevaar voel. Wat is hierdie Bruce ou van 702? Soos jy regtig sê ook, die groot sponsors volg hierdie ouens, want dit gaan oor hierdie Rams report. Wat vir my baie interessant is, ek het nou die dag, ek dink dit was die million dollar question, as ek dit nou nederig kan sê in my kop. Ek het vir een van die vrouens wat ek my bietjie gehelp het met sosiale media bemarking, toe vraag ek vir, gesels met jou konteks, wat sal 'n podcast episode wees uit 'n PR oogpunt? 25 minute, 10,000 downloads. Wat is hy werd in terme van media exposure? Weet jy, en hulle het teruggekom. Hulle het teruggekom en hulle het vir my 'n prys van R25,000 gegee. Dit is, ek nou weet ek nie, wie is die ouens wat daai metings doen, dit is, ek het vergeet wat noem hulle, ek dink daar is een of twee ouens wat die, ja, is die naam lei nou nie een klokkie nie. Maar hulle is die ouens wat waarde aan daai content sit. Maar wat vir my interessant was, is hier kon hulle al klaar een bedrag koppel aan, maar die verskil is ook natuurlijk, dit is nie 10,000, dit is 10,000 downloads, so dit is 10,000 guaranteed luisters. Dit is 10,000 a niche engagement. Dis nie 'n radio show wat met die Rams report wat sê luister ons het 400,000 luisteraars. Okay, wie is dit? Tannie Sunny, het hulle actually die hele ding geluister? Het hulle, hoe meet jy dit? En ek dink dis waar podcasting. Daar wil ek by jou bylas wat ek dink gebeur is al het jou podcast show elke week net 50 downloads. Maar hy bly consistently op 50. Ek dink daai 50, en dis die moeilike ding vir bemarkers, dis wat mense met nederig raak ook, dis die moeilike ding, want hulle is gewoond, hulle het hele lewe lang het hulle op 'n formaat gewerk, wat hulle precies weet hoe werk daai formaat, en dis hoekom hulle gaan op daai data, dis die template waarop hulle gaan. Nou sê ek vir hom, maar ek het net 50 downloads een week, nou gaan hy gaan, maar dit beteken niks, maar nou wil ek vir hom quantify om te verduidelik. Maar onthou, daai 50 is nie 50 random mense nie, daai is 50 invested by special mense. Hulle het dalk baie meer, soos, ek gaan ten minste, die helfte van hulle gaan 'n produk koop wat ek gaan hulle bemark, want hulle is nou al my buddy, ek is hulle buddy. Hulle luister intiem in hulle kop elke week na 2 ure van my goed, nie 5 minute of 2 minute, ek praat van 2 ure se content. Mien, Roan, jy weet hoe goed werk. So wat baie moeilik is, is om vir 'n bemarker of vir 'n brand of vir 'n company of vir 'n diens of 'n produk of wat ook al te beheer verduidelik dat al is my nommers klein, is daar baie meer packing punch power binne in my nommers as wat daai 400,000 mense is. Absoluut. So, hoe verduidelik mens dit vir 'n dis moeilik om dit te quantify. En daai Willem, dit is jy slaan die spyker op die kop, want ek het al 'n paar keer ek en Dewald hierdie gesprek gehad. Jy weet, en een ou het eendag vir my gesê en ek moet myself herinner, selfs waar wel ek of jou sê, ek het my hardcore audience is 1,000 mense. Dit kan ek nou sê of ek nou maak nie saak wat ek doen nie, daar's daai consistent 1,000 mense. En in my kop het ek gegaan en gesê, 1,000, dis niks nie. Want Johnny Dumas doen 200,000 a maand. Wat doen Tim Ferriss? Right? Ek dink hy het nou net 200 miljoen voorby gesteek. Ek is besig om iets verkeerd te doen. En het was Brad Brown. Brad het vir my, toe sê vir my die ene dag, Jack, gaan sitte 1,000 mense in 'n vertrek by mekaar. Wat fans is, loyal fans. Wat, hoe kwantificeer jy dit? En ek weet nie, maar ek wil die laaste ding wat ek wil sê, Willem, om aan te sluit by wat jy gesê het, is dit voel vir my, en ek wil die Amerikaners, ons moet kyk na die Amerikaanse model en daarop sig ook, ek dink ons het geleerd hier om 'n consortium te vorm, waar ons, jy gesê, wat ons is heidiglik, ons elkeen doen ons eie ding, ons moet hande vat. Ek dink altyd is ons hierdie radio shows, wat noem hulle dit? Hulle noem het ook 'n radio of wat is mos dis maatskappy in Amerika wat 4 of 5 podcasts besit, né? En binne in daai, so dit is waar ek dink ons met al vergilde, 'n podcast gilde stig in 'n mate waar mense hande vat, waar jy collective power het en jy weet, en dan begin jy verpak die woord uitkry in daai verskillende niches en so aan. Ja, maar dis die ding, al wat mense kort is, ek meen julle almal het julle audiences, as mense daai gehore almal een pot gooi en jy een pot gooi, excuse the pun. Maar as jy hulle almal een pot gooi en jy gaan na 'n
jy gaan na 'n bemarker toe of 'n advertiser wat weet, wat verstaan wat mens doen. Dis die moeilikste ding. Ek het al kliënte wat na my show luister, Zone Fitness, een ou is 'n groot fan, hy het 'n klomp gyms, jy weet, 'n fitness centers in die Kaap. Hy is 'n groot fan van die show. Hy sit my toe in kontak met sy advertising agency. Hulle het nie verstaan wat 'n podcast is van hoe dit werk nie. Hulle het nie dit nie geget nie. En toe sê ek ook vir hulle, maar ek gaan nie vir julle 'n readout doen wat vir julle gaan brand awareness skep nie. Jy moet vir my, ons moet 'n incentive kry, sodat jy kan track of my boodskap actually die mense bereik het. En dis wat al die Amerikaners doen. Hulle het klaar, dis die ding, daar's klaar klomp formate wat werk. Jy weet, dis it's proven to work. Mense moet nie die regte ding vir hulle pitch of hulle sê, kyk hier, op hierdie en hierdie en hierdie shows werk het, ons doen nou hierdie tipe goeders, maar ons is nog, ons genres is nog in ons infancy, so ek meen, hier sit ons nou al 5, as ons hierdie ding klein bietjie wil harder wil monetize, gooi almal se nommers in een pot, en sê vir die ou, jy kan op hierdie verskillende besighede, maar dan hang nou af, wie is jou listenership en wat verkoop jy, ek verstaan dit ook, maar om 'n boodskap uit te kry op 'n nuwe gehoor, mens moet iewers begin, jy weet, ek is oop vir suggestions. Dirk, jy's in New York, jy luister flip en baie ander Amerikaanse shows, jy hoor ook hoe bemark die mense die goeders, Squarespace en al die goeders, ek meen, wat is jou opinie hier? Ja, absoluut, ek meen, as ons nou Joe Rogan as 'n voorbeeld te gebruik, en om aan te las wat ons vroeger genoem het ook, ons het gesê, sal baie beter van hierdie maatskappye gemaklik mee is, met die taal gebruik, want ek het van die begin af besluit, okay, ja, al maak ek nou nie geld met die ding nie, dit gee my geleentheid om uiting te gee aan die idees wat ek het, en my idees kan is vloe, dit kan verander en goed soos dit, maar ek gaan nie compromise op die feit dat ek wil dit alledaags hou, en in alledaags gebruik ons miskien het nie die beste, hoogste Afrikaans nie, en ons mag dalk vloek, en ons mag wel goed, gaan adverteerders gemaklik al mee wees, en die antwoord is ja, want ons nog steeds aan het, daar is nog steeds Squarespace, al die mense is gemaklik om te adverteer op die Ruben Report, op de Philip DeFranco, hy gebruik ook swak taal partykeer. Dit gaan net 'n sekere tipe maatskappy vat, wat gaan sê, okay, ek is gemaklik met wat jou content, ek mag dalk meer saamstem met wat jy sê in jou ding nie, as het polities geslant is, of as het op 'n sekere manier voorgeplaas, maar ek weet, jou luisteraars, is dalk die mense waarna ek gaan sorg. Ek dink dit gaan elke maatskappy wees nie, quite frankly. Ek dink dit mag dalk net 'n sekere maatskappy wees. Dit mag dalk 'n maatskappy wees wat nie 'n probleem het om vir jou te sê, okay, Jacques Passon, Willem Welsyn, hier is 'n website, gaan na www.pgautoclass, maar dan gebruik jy die codewoord Willem, en dan kry jy 20% af, en dan weet hulle, okay, daai persoon het deur hierdie channel gekom, en dan kan jy dadelik die metrics gaan kyk, en gaan kyk wat toe, en dan kan jy dit quantify van daar af, en dan ek dit hang dan af, wat die type kickback hulle vir jou gee, of, jy kan, ek meen, maar die beste ding alvoor is, ek hoef nie na 'n baas te gaan, as jy Stix voorin gesê het, ek kan dit net dan self gaan dryf, en as dit lucratief genoeg word, kan ek vir myself 'n assistent, of iemand aanstel, of iemand wat dit net tydelik vir my wil doen, net my administrasie vir my hanteer, of goed soos dit. Daar is 'n massiewe kans vir dit, en die beste deel daarvan is, soos jy sê, dit is al voorheen gedoen, hier in Amerika en in Europa, is hulle net 'n bietjie voor, dit is, met sekere goed is Suid-Afrika 6 maande agter, met sommige goed is hulle dadelijk daarso, maar dit help om 'n template te hê, om te gaan sê, luister, ons kan net hierdie ding volg. En ek dink ons sit op 'n ding waar veral mense wat so 'n tipe van reach het, ek weet Jacques het 'n groot reach, en weet jy, en ek weet Stix met sy website, die geleentheid is daar, jy is op die regte pad, dink ek. Ek wil vir Stix vra, weet, veral wat jy wat nou, dit is my baie staak, jy gesê het onder die belt met vetkoekpaleis, dink ek het onmiddellik vetkoek, en selfs die woordspeling al klaar onder die belt, ek bedoel, weer eens, ek dink met jou type audience, nee, ek bedoel, daai audience, as ek nou moet hardop dink, hulle gebruik sekere sagte ware, hulle eet sekere kosse, so dat jy kan nie so met die ou nou like om 'n bietjie stoute blog te lees, hy shop nie by Woolworths nie. So ek raak, ek bedoel, wat is daai, ek bedoel, ek voel vir my daar is om jou audience beter te verstaan en dit dan op sigself te gaan voer aan die bemarkers. Wat is jou gedagtes om dit? By my is die, soos ek werk as 'n marketer,
dis hoe ek my inkomste probeer maak elke maand. En ek weet hoe werk al hierdie die tracking en soos hoe om die demographics in 'n agency formaat voor te lê vir mense en al daai tipe goed, want ek het gewerk in daai corporate environment vir jare. Groot deel van my loopbaan, dis nou eers soos 'n jaar, maybe 2, maar dis moeilik. Soos ek het my audience is, dis nie massive nie, maar dis sizable. Ek kry so tussen 20 en 25,000 mense 'n maand wat op my site beland. My podcast is ook so in die omgewing van 400 na 500 downloads on average per episode. Partykeer dan spike dit, dan gaan dit verby 1,000, maar daar is 'n core audience. Maar om die brands te maak verstaan, soos dit gebeur elke nou en dan. Ek het 'n ding gedoen met King Price waar ek essentially vir 'n hele week lank Woltuin toe gegaan het. En daarso het hulle vir my 'n nice chunk of cash gegee, maar ek het 'n groot deel van daai geld gebruik om Woltuin toe te gaan vir 'n week en dan nou elke dag 'n podcast te doen daar terwyl ons daar is en uit my pad uit gegaan om foto's te neem en so aan en so voort. En dan nou na die tyd gesit en die content gemaak. So dis 'n merske hoeveelheid werk, maar daar's nie baie ouens wat bereid is om never mind die leap te vat na podcast doen. Jy sê Willem vloek in sy podcast, maar dit is ook 'n baie meer, dis nie soos 'n spot dronk ouens om 'n vuur wat praat nie. Al het Willem dieselfde soos hy trek die stories uit mense uit, wat ek en Swen doen is ons vertel vir mekaar die stories asof ons net twee ouens is wat by 'n braai staan en praat met mekaar. En ek cater vir 'n audience wat obviously fine is met 'n vloekwoord hier en daar of as jy tale meng of wat dit ook al mag wees. En meeste ouens my ouderdom, ek's nou 32, maar as jy kyk na ouens dis in die ouderdom van 16 en 40 verander nie veel nie en meeste ouens hou van lag en hulle hou van mooi meisies en dit is waar op gevaarlik bekom gebuis is en dat mense balk daarvoor. Ek meen ek het net ruk terug het ek deur 'n massive issue gegaan om 'n proposal by mekaar te sit vir 'n brand wat belang gestel het om iets van my of hulle het gesê hulle stel belang. En toe dink ek het hulle eers toe hulle my proposal sien gaan kyk na hoe my content is en dan dadelik sien hulle die meisies in die bikinis of hulle sien die foto van die girl met die joint en al en wat onder die belt is en dan wil hulle nie betrokke raak nie want hulle is bang oor die image connection wat gebeur tussen die twee. So gaan as Tant Sunny nou per ongeluk op my website eindig daar sy het internet en Springbok gekry en nou sy eweskielik op my website. Fok weet hoe kom sal sy daar wees, maar nou het sy daar opgeëindig en ek kan nie dink wat het haar tot daar gebring nie, maar dan sien sy miskien nou 'n Absa banner of wat ook al dit nou is op die site en dan dink sy nie Absa is gemors omdat hulle adverteer op hierdie website. Ek dink nie dit werk eintlik so nie, maar vir een of ander rede het die ouens wat die geld beheer in terme van advertising het ons daai idee. Wat 'n baie Wag, ek moet gou Stieks, ek moet gou insip hierso op daai noot. Ek dink met die stap wat ons doen, elkeen se show, Dewald, Stieks, Dirk, Jock, ek dink elkeen se show, ek weet nie hoe baie experience julle het om te gaan bemark vir 'n show soos hierdie nie. Ek dink ons het nog nie eens die surface gescratch, want dis glo my, julle al vier sal weet, dit is 'n groot job om 'n show te maak wat op 'n weeklikse basis of elke 2 weke of wanneer ook al uitkom. En om, jy weet, dit vat baie resources en tyd en nie een van julle, dit is julle voltydse jobs, julle doen ook ander goeders. So, ek dink as mens, 'n klein bietjie meer, en dit maak het moeilik, mens, daar moet verhoudings gebou word met mense. Jy moet vir jou iets kan gaan pitch, dit is baie moeilik. Proposals is net,
hy is stappie 1 van die 10 stappe van wanneer 'n ou sign. Dis die proposal. En om vir 'n ou om daai goed te verduidelik, ons is nou, ek meen Jock, jy die WhatsApp groepie se naam is Potgooi Pioniers, jy weet, ons is nou sê maar nou, jy weet, ons moet mekaar lekker op die skouer klap, maar ons is mos nou in die pioniers, maar ek wil wag, waarso is die bemarker pioneers, die ouens wat hierdie geleenthede raak sien as 'n voertuig vir hom om iets anders aan sy kliënte verkoop in plaas van om te verval na ou template waarna hy gewoond is, wat sy comfort zone is. Waar is daai pioniers? Waar is daai, hoekom is hierdie ouens nie in daai gesprekke nie? In hierdie gesprekke waar ons is nie. Maar aan die ander kant ook, geld is nou maar een ding. Dis dieselfde as jy in 'n band speel, mens moet altyd oor die money, maar voor jy oor uit fees het jy maar net weer by daai free open mic aand by een of ander flipping coffee shop en jy doen dit want geld is een ding, maar om hierdie goeie te maak wat mens maak, dis die fans deel van. Dis hoekom ons hier sit. Dis hoekom ons almal nie die Emmet movie kyk vanaand nie. Ons het nou commit op hierdie conversation want dis fucking awesome. Hier is ons nou. Jy weet. Dis waar. Dit is iets wat ek vroeër opgebring het. Ons het miskien in 'n afdraai pad geloop want ons het wat ons almal seker maar besigheids en pioniers gefokus, maar op die einde van die dag dis 'n verrykende ding om iets aan te sit. Nou luister net 50 mense daarna. Kan jy jou idees deel? Kan jy gesels hê met iemand wat jy seker in jou alledaagse lewe nooit 'n gesels sou gehad het oor nie? Dit is so 'n kragtige ding en ek dink presies soos wat Willem nou gesê het, is dit die grondslag, die fundament van hoekom ons doen wat ons doen. Ek dink as jy sien dat die monetaire ding later kom, is dit 'n bonus. As jy dit so sien, dink ek sal die formaat aanhou bly leef. Ek het 'n vraag vir Dewald wat ek wil die een ding Dewald wat ek weet uit 'n besigheidsperspektief en ek dink Willem jy is so reg, daar's 'n selfverrykingselement wat in Dirk jy het ook daaraan geraak. Daar's toegang kry tot mense. Ek bedoel ek is so opgewonde, ek het vir Sarel van der Merwe gehak, manne. Ek's mal oor motorsport en ek wil met Sarel van der Merwe gesels. Jy weet, so dis my heroes toe ek groot geword het, maar dit is wat ek dis so dit is my selfverrykingselement. Ek dink die challenge is dat en ek jy wil weet ek het al baie vir hom gesê verniet is nie sustainable nie. Veral nie as podcasting jou stokperk hierraak is en ek dink met dit wat voor lê met podcasting, dit is werklik die digital, die prime digital real estate of the future. So ek wonder maar net as jy dit as 'n stokperkie gaan benader, hoe lank jy gaan hoe kan ek sê daai toeganklikheidselement gaan oop wees vir jou, want as daar 5 ouens is wat ernstige podcast het in jou genre het, en jy kom hier doen 'n stokperkie, gaan jy nie ons gaan nie die telefoon optel nie. So ek dink dit gaan van korte duur wees. Maar dit wat ek 'n bietjie hoor by jou, jy het nou interessante jy het met Suid-Afrikaanse entrepreneurs wat jy gesels en dan natuurlik internasionale nie Suid-Afrikaanse entrepreneurs. Kon jy verskil sien in jy weet kon jy verskillende of wat het jy opgelet in terme van jou audience? Is Suid-Afrika, voel vir my Suid-Afrika is nog altyd ons is historiese altyd ons wil net hoor by die Amerikaners te sê het, ons lê aan die voete van die Amerikaners en goeters, weet jy, so sê profeet word nie in sy eie land geken nie. Het jy daai idee gekry met Suid-Afrikaanse audience? Jock, ek dink die ding is met dit is snaaks genoeg al doen ons 'n besigheidspodcast. Wat bietjie deurkom is die interessantheid van die besigheid. Weet, en dis hoekom ek sê ek gaan partykeer behind the scenes van dis histories, weet hoe die weet, ek begin altyd sê ek maar wat is jou entrepreneurial journey? Weet, elke het 'n ander storie van hoe dit daar kom weet en dan gaan ons bietjie in diepte en ons delf behind the scenes en wat ek net gevind het die oorsee se ouens kan jy ek vra altyd weet mis noem dit die pre-show weet jy nou met die ouens net 'n chat het dan vra ek altyd vir die mense weet wat wil jy moet ek nie vra nie want dit is bietjie awkward as jy nou deur die show gaan en ek vra ons doen 'n deep dive soos jy nou sal sê en die ou kom en sê maar ek wil hier nou nie eintlik deel nie dan is bietjie awkward in editing later. So ek vra altyd gewoonlik vooruit weet is daar iets wat ek nie moet vra nie en ek weet ek nou al Australiërs, Amerikaners, mense uit die UK en
time and again, die oorseese mense, as ek vra luister, is daar iets wat ek nie kan vra nie, nee, geen probleem nie, go, vra net wat jy wil. Waar met die Suid-Afrikaners is daar, en ek sê, Suid-Afrikaners, die nou gaan nog na Afrikaner toe ook, dan is daar bykie maar, is sens van bykie, ek weet nie of ek alles met jy wil deel nie, ek weet, ons het moest daai, is my secrets, my behind the scenes, en vooral as jy syfertjies praat, weet jy, ons wil nie, niks van dit heen nie. So daar is interessante dynamika, en ek wil bykie na ander kant toe gaan van bezigheid, weet, ons praat die hele tijd nou oor podcast en monetization, en ons kyk weer eens, Suid-Afrika of Afrika is myself ons leapfrog, ons is achter met goeders, en dan haal ons eeuwsklik vinnig in. Nou, die bezigheidsmodel wat ek nou begin analyseer, is nie om het te monetize op advertentie per se nie. So Willem, bijvoorbeeld, jylle wat nou, weet jy, het jou fans wat enjoin, wanneer jy begin eie shop opsit, weet jy, begin merchandise verkoop, jy begin sikker goeder, ek dink dis waar die ding lê met fans, weet, my volgende ding is kursusse wat ek gaan opsit, wat ek gaan self sponsor. So daai wat ons vastkyk in advertentie, is net as die nommers groot is. Nou, weet, omdat ons moet gaan praat met die traditionele mark en die ouer mark, waar ons moet nog gaan educational based marketing doen. Mense verstaan nog nie een potgooi nie. Hy verstaan net sy nommers van, kom ons tel per hoeveel duisend, en die duisend is, weet, die CPM is gelijk aan soveel. So, nie dat die feit dat jy weet wat jy is in die spesifieke niche, dat ouwens daal in om na jou toe te luister, dus, weet, as jy het gaan quantify, is hy baie meer waard as 1000 generiese mense. So ek dink die besigheidsmodel gaan definitief verander. Ons moet nie kyk na gewone bemarking van groot maatskappy nie. Ek dink daar's 'n ander besigheidsmodel wat ons gaan moet ontgin in Suid-Afrika. En ons fans gebruik, weet, hulle, ek het nou daai interessante ding net vinnig gelees, dit kom weer oor die bands, weet, die ouens wat nou groot gaan, is nie oor die CD verkope wat hulle doen nie, weet, hulle gee hulle content weg verniet, en hulle bou, weet, hulle is 1000 true fans, hulle bou fans op, en dan hulle wat hulle doen, is hulle uitkom met die album, alhoewel het verniet is, het hulle soos 1000 limited edition, wat nou gesign is, en jy, it's all about the experience. So ons met ons, ek dink is hoe ons connecteer met die ou en hoe ons value te gee vir die ou wat na ons luister. Hoe ook al hy valuevol, as dit is om te lag, as dit is om dat jy praat oor meisies en bikinis, is dit oor hy een stukkie besigheidsraad kry, of weet, of omdat hy oor jou politieke siening weet, goed is waar niemand wil praat nie, waar hy net so bykie kan, yes, ek kan al saam praat, of weet, ek, miskien voel het, miskien, weet, Dirk, ek dink nou in jou show wat bykie politisch gedrewe is, miskien verander het in a, weet, ek kan inbel, ek kan my opinie opgee, weet, daai, sodra mense bou community, sodra mense voel hulle is deel van die ding, dan koop hulle in goeders, dan is producte amper half net die, dit hoef nie eens van die company te wees nie, jy moet kyk hoe kan jy eerder saamspan en producte dat van jou eie producte saamspan. So dis die goed waarmee ek speel, Jock. Ek dink definitief, ons het gekyk na Amerikaanse model, maar in die jaar of so wat ek nog gedoen het, sê ek, okay, goed, hoe gaan ons dit anders doen? Ons gaan nie kom by die nommers van die John Lee Dumas en die Pat Flynn, weet, dit is, tensy ons Amerikaanse audience trek as Suid-Afrikaners, en ek weet nie of dit altyd moontlik is nie. Hallo Klipkouer, soos jy by nou al weet of dalk nie weet nie, het ek my nuutste e-boek 52 onlangs geloods wat gebaseer is op my eerste 52 onderhoude. Dit is 'n 62 bladsy besigheidshulpbron en bevat 104 verkoopstrategie en besigheidsfoute. Kry meer inligting op ons webwerf www.klipkouers.com/e-boek of kry dit op Kindle. Lekker lees en leer. Deel, wat kan ek jou vra, yes. Is jy enigszins hierdie, ek verstaan precies wat jy bedoel met merchandising en met crowdfunding, en ek het al bykie gedubbel daarin ook, en daar, jy is absoluut reg, nee, mens kyk so vinnig vas aan die ou maniere van die ding doen, waar mens eerder actually een hele nieuwe manier moet fertilize, jy weet, en
om daai groter idee oor te bring dat mense daai ander formate letterlik self uitsny en gaan op die crowdfunding idee. Maar wat ek nou vir jou wil vra is op 'n show soos joune, ek bedoel dis maklik vir my om crowd te fund want dis rock and roll en dit is wat se naam jy kan 'n branded T-shirt maak met 'n funky logo op en jy weet mense kan lekker mal gaan daarmee, maar met 'n show soos joune wat 'n klein bietjie meer formeel is en oor besigheid van gaan, het jy enige goeders in plek waarvan jy nou gepraat het soos om te crowdfund of om sodat daai listenership van jou inkoop op jou brand. So ek het nie 'n crowdfunding prinsip so nie want ek wil 'n bietjie anders bou. So wat ek beplan vir die nuwe jaar is om te sê okay goed, waarmee sukkel die meeste ouens in besighede en hoe sit ek 'n kursus vir jou bymekaar? Wat jy gou vinnig kom weet, dis either kan jy kom business coaching doen, dan help hou ek jou handjie vas, of weet, daar's Suid-Afrikaners like DIY. So wat van, ek vra jou 'n minder tarief, maar dan hou ek nie jou hand vas, en dan moet jy deur jou eie stoom gaan, maar geef jou al die inligting. En dis waartoe ek move, weet, en ek het gekyk na selfs, weet, YouTubers. Ja, ouens wat die beste doen met YouTube, is die ouens wat nie die views jaag nie. Weet, wat allemaal gaan nie op die advertising, en kos kyk hoeveel views kan ek kry. Die ouens wat die beste doen is ouens wat ek gesien het wat 'n kleiner viewership het, maar hy het 'n goeie how-to content en dan sal weet die back-end is daar sale. Kom terug na my website toe. Daar's een wat soos styl doen vir mans, weet, en hy het begin as 'n tailor. So eventually het hulle te eers net suits verkoop. Kom terug na my website toe en jy kry 'n tailor. Weet, kom ek verduidelikie wat 'n tailor suit nou het hy al gegaan digitaal. Hy het nou al weet hoe sort jy jou klerekas uit vir die executive tipe man met wat se suits met jou en sulke goeder. So mens moet anders dink het oor dat weet hy het in die begin het hy ook getry chase vir marketing en advertising en dit het 'n goeie chunk in die begin ingemaak, maar te begin evolve in hoe om sy fan base te create in value based products. Het eksponensieel gegroei. So Dit vat ook net tyd om by dit uit te kom. So ek kon dit seker al lank al gedoen het, maar dit het tyd gevat om te sien ek weet wat daar is eintlik 'n mark en kom ons kyk hoe kan ek dit wat ek besigheid al geleer het, hoe kan ek dit package? Hoe kan ek dit package en sê ek goed, as jy nog vir 'n tydperk na my het geluister het en jy sien ek het daai credibility, hoe leer ek jou business konsepte oor alledaagse probleme wat meeste besighede het? En ook nie om te wyd te gaan nie, om te sê ek goed, maar die goed waarin ek spesialiseer is prosesse en measurable stuff. Alles wat jy kan 'n nommertjie teensit. Hoe kan ek wat sien goeders waarmee die klein besigheid die meeste sukkel? En hoe kan ek dit vir jou in 'n package sit wat jy dan kan koop? Maar Jock, is dit nie baie dieselfde wat jy doen ook met klipgooiers of klipkouers, sorry. Klipgooiers. Ek het klipbouers, klipgooiers. Dit is baie interessant hoe die ek het 2 jaar terug ook die ou klipbouers. Ek het klipkouers, ja, dit is interessant, want ek wil vir jou 'n vraag nou gevra het en ook vir Stix, en ek sal nou daarby aansluit, want Stix, ek wil graag meer hoor van jou Wildtuin ding, en Willem, juist, ek het Blitzkrieg baie nou keerig gevolg, en ek was baie beïndruk met wat jy gedoen het, want dit raak ook nou weer aan die ander kant van wat die podcast doen, en dit is personal branding, daai element wat dit kom tog terug na, nie om die podcast se sulks te monetize, maar wat is die produk of diens wat hey, daar is hy. Daar is hy. Brandom. Dit nou, praat gou nou om op, want dan gooi die kamera na jou kant toe. Ja, so, ek weet nie vir hom in reverse gooi nie, maar is hy agterste voor hom? Nee, is reg. Ek sien hom agterste voor hom, maar dis baie baie wat jy sê, en dis hoekom ek wil aansluit by Deewald, dis daai ding van net, nou kan jy 'n ander produk op die trein gooi van jou show, en sê, so ek wil, maar daai twee gaan vir my hand aan, so wat ek vir julle kan sê, bijvoorbeeld wat met hierdie journey, jaar gelede, toe sit ek, jy King Price Snacks nog genoem, so jaar gelede, toe sit ek met verseker, en spesiaal uitgevlieg, maar die ouens was reg om of op daai stadium verseker toe ek baie Afrikaans en hulle was besig om reg te maak met hulle besigheidsversekeringsprodukte. En ek is jammer om te sê op daai stadium, ek dink die ou het aangeskuif, die brand manager, ek gaan nie sy naam noem nie. Die ouens was net nie, hy het my herinner dat hy M.com het, of M in kommunikasie by Tix, gedurende die gesprek toe ek probeer educate. En ek het nie probeer podcast educate nie, want ons weet hoe kompleks dit is.
Maar sou eers vir jou sê ek het geswat op Tix. Ek verstaan wat jy bedoel. En dan weet jy, sorry ou maat, ek dink jy het 'n donder se idee. Inteendeel, dit was al klaar vir my gevaartekens, maar wat daar uitgekom het, wat ek wel gesien het, is dat die corporates en selfs wat Stix wat jy doen, Willem wat jy doen, die ouens weet nie hoe om op hierdie level te engage nie. Hulle kan nie 'n oue salaris gaan betaal om te doen wat ons doen nie. Hy kan nie inkoop nie. En die marketing agency wat hy gebruik, en ek Willem, jy daaraan geraak vroeër van waar is hierdie pioneer bemarkers wat kan vat en wat ons doen en in 'n produk omskep wat hulle kan gaan verkoop aan hulle kliënte wat nie 'n bloody billboard is, TV, radio en 'n internet banner nie. Nee? Dis ou nuus. Dit is die enigste nuus wat nog steeds wat hulle net oor en oor en oor doen. Maar wat ek agtergekom het is wat weer eens die holy grail was content. Dit was die inhoud wat gegenereer word op 'n baie oorspronklike en daai authenticity. Want ons is reël in hierdie gesprekke wat ons het met die mense met wie ons gesels. Hulle kan nie dit produseer nie. En wat hulle gesoek het was, okay, kan jy daai wat jy produseer, kan jy dit nou vir my in 'n video gaan sit? Kan jy vir my 1 minuut video's maak? Kan jy dit in 'n 1 minuut audio klip gaan sit? Kan jy verstaan, daai kan dit 'n e-mail nuusbrief vir die naweek wees met 'n hoofgedagte, kan dit 'n aanhaling word. So dit is daai herverpakking van die content wat hulle nie kan produseer nie. So my hoekom ek dit wil beklemtoon is dat die monetization van die podcast, daar is nog plek want daar gaan miljoene na die tradisionele bemarker toe, nog steeds deur die groot corporates wat na ons toe gechannel voel ek gemoed word op 'n groter manier. Dis nommer 1. En dit is net die monetization van die podcast se sulks. Dan is daar raak ons aan Stix dat ek graag sou meer wil hoor in terme van wat dit kredietwaardigheid skep, personal branding. Hulle kom na jou toe, hoor hier, so as jy jou geld kan jy vir ons gaan shoot in die Wildtuin of Willem in jou geval hier's 'n album wat nommer 1 slaan as gevolg van jou podcast. So ek het die Stix, wil jy vertel 'n bietjie meer van daai Wildtuin? Okay, wel, ek sal hulle voorbeeld wys as ek so 'n screen share ek ook dit werk. Kan hulle hier sien? Oh, wow. Yes, dit legit. Okay. Ja, so ons het, ek het, toe ek die company wat ek gewerk het, het ek die ou wat in charge is van King Price digital marketing ontmoet. En ek vermoed hy het klaar geweet van my, omdat hy die site geken het. En toe ek net nadat ek opgehou werk het vir die company, toe ek na hom toe gegaan en kon gesê, hoor jy, kan ons nie, soos hierso is 3 planne, die goedkoopste een, die middelklas een, en dan nou die Rolls Royce van die story, en dan hierso is wat ek sal skep content gewys vir elke een se prys. En dit was op die einde van die dag, is hierdie maar soos, net een van die posts was. Dit was essentially net ek en Sven wat Kreer Wildtuin toe gaan het vir week. Boaan is dit dan obviously gebrand, wat net sê is just King Price, het gemaakt, die link word getrek. So elke klik wat gebeur, as ek vir Johan by King Price kontak, dan kan hy vir my sê, okay, so hierdie oud opgeteken, dit is hoeveel sy versekering maand is, en hy het gekom deur die post, of wat ook al die saak mag wees. So ek trek dit van my kant af, ek kan elke klik sien, maar hulle trek dit van hulle kant af, en dan obviously, wat gebeur op die landing page, is, na dit is dit alles in hulle hande, soos ek kan nie daar een rol speel nie, maar dit ons maar net basis die post te doen, hierdie was ons soos, ons is lucky, want dit het goed uitgewerk, ons het die hele week lang het ons klomp cool stuff gesien, maar die een ding wat Sven baie graag wil sien is 'n luiperd, en dit is redelik, jou kans is skraal om hulle te sien onder normale omstandighede in die Wildtuin, en vooral omdat het sy eerste keer daar was, het ek vir ons sê, dit gaan likely nie gebeur nie, so hy nie te erg focused op nie, maar toe vrachtdag, die laaste dag wat ons daar is, sien ons toevallig geluiperd en
sy maak toe nou Kiel ook en toe kom na Lewis wat toe nou die die Leipert se rooibok gevat het. So die storyline het baie mooi gewerk vir die content. Daar was sales gewees en so aan. As ek dit oor kan doen, sou ek eerder video wou gedoen het. Ek dink nou, as ek terugkyk daarop, ek dink dis baie cool soos wat dit is en ons het vir elke dag wat ons daar was, het ons podcast ook bygedoen. Maar as ek nou kon oordoen, sou ek video gedoen het. En omdat ek dit nou vir 'n rukkie probeer doen, ongelukkig wat gesê word van die podcast en die hele monetize ding, dit geld vir enigiets wat jy self wil doen, het ek nou agtergekom, as jy gaan nie net een vorm van inkomste hê nie. Ek verkoop soos merchandise op my site ook. Ek is nou, omdat ek nommer 1 rank vir Dagga-olie, het ek nou 'n cookbook aan mekaar gesit wat net Dagga resepte is, essentially. En ek gaan dit in Afrikaans en ek gaan dit verkoop self op die internet as 'n e-book. Omdat ek kan. Soos as ek vir Naspers gewerk het, is daar nie 'n manier wat hulle my toegelaat het om, terwyl Dagga nog onwettig is in Suid-Afrika, 'n kookboek uit te bring wat gefokus is op resepte vir daai goed nie. Maar ek kan dit self doen en daar is, soos ons almal weet, daar is nie 'n garantie dat jy gaan verkoop nie. Maar jy moet, ek stem saam, jy moet een of ander product of 'n ander manier hê van geld inbring, want net deur advertising gaan nooit, ek meen, dis highly unlikely dat jy, as jy in Afrikaans fokus, jyself gaan kan support van net advertising geld af. Maar dis presies soos wat ons bring die hele tyd bands in het in, en dit is rarig hoe ek en Willem het ook al hierdie gesprek gehad, waar ek sien nie 'n album nie as 'n ding wat jy kan verkoop met die idee om geld te maak daaruit nie. Wat 'n album is, is dit is essentially bemarking vir die band. Dis moeilik, want soos Willem wat nou al sy eie albums maak, het weet, is dit kos nie net 'n spul geld en dit vat 'n groot hoeveelheid tyd op, soos om 'n band, om die musiek te gaan maak en die album te maak, vat tyd. So jy wil half, daar gaan altyd 'n deel wees van ons wat wil vergoed word vir daai proses. Maar op die einde van die dag, dink ek vir ons almal, is dit maak nie saak of jy vergoed word of hoe. Ek meen, ek doen nie geval ek betaal nou al vir meer as 7 jaar en moet ek geld maak daai. Definitief nie. Maar ek geniet die output, die feit dat ek as 'n persoon het essentially my eie media company en ek kan doen net wat ek wil. En ek stem saam, en soos ons moet meer saam begin werk. Ek het nou begin dink al hoe meer, nadat ek by die Viva Congres was, het ek al hoe meer begin dink, soos daar was 'n oom gewees wat gepraat het oor cricket. En hy is 'n cricket kommentator en hoe hulle nou sukkel om Afrikaans woorde te kry vir van die goed wat in die cricket is, soos soos 'n singer. Hotspot, ja, of die hotspot wat hulle toe nou op die ou en 'n gloeikol genoem het. So toe dink ek by myself en soos daar is nie 'n podcast wat cricket is nie. Daar is nie 'n Afrikaans podcast wat hulle praat oor cricket. So dieselfde met rugby. Soos daar's 'n paar Engelse rugby podcasts, maar daar is nie een Afrikaans een nie. So as Naas Botha nou uit sy financial dire straits wil kom en hy wil ophou om te werk vir Supersport, dan sou ek vir hom sê, soos hier Naas, kom ek en jy begin 'n podcast waar jy net met my praat oor rugby. Ek weet niks daarvan nie, maar jy weet obviously heavy baie. So kom ons sit een keer 'n week en ons gee net ons superbroek nie. En garanteed, omdat Naas Botha betrokke is, gaan hy die advertising kry ook. Maar Naas Botha het 'n gehoor van sy eie, so hy kan sy Naas Botha koffiebekers of rugbyballe of wat ook al kan hy dan ook verkoop om nog geld te maak. Of haastande. Ja, of haastande. Die ons moet definitief
help, denk ek, soos wat jy wil. Sorry, Nas, ek heb jy luister nie. Maar hy is my volgende onderhoud, skaam jou. Wow, hoek my op, ou. Ek het dat op, op die eerste podcast, ek steeds het te los met Nas Koot, Nas. Dank jy vir die voorstel, ek eerste dames. Toen ek so paar jaar terug in die Kaap was, het ek vir, ach man, wat is sy naam? Hy is een rugby ref, maar hy het al afgetreed, maar wat is dit? Kaplan, Watson. Ja, Kaplan, Jonathan Kaplan. Sorry Stix, kan jy net jou sharing afset, ons kan jou nie sien nie. Oh, ja, okay. Oh, nee, nie, nie stop die ene. Oh, hoe sit hem die dinge af? Maar saam met stem, Stix. Wat ek agterkom Stix is dat jy raak te baie interessante punt daarby is dat ouens wat op nou op hierdie gevestigde formate operate wat 'n groot gehoor het hulle kan hulle ouen hierdie is ook 'n manier soos wat jy nou verduidelik is jy kan 'n ou soos daai fasiliteit waar jy vir hom sê okay Nas jy hoef nou nie self van scratch af te leer om te podcast die maar sit jy en Nick Mallet gou agter hierdie twee mics ek sal die res doen. Mens moet ek jou onderskat dat jy het nou die kennis opgebouw deur om jou eie show te produce, kan jy ouens soos daai vat en hulle in jou format inplug, en ek denk dis ook die appeal van my show, is dat wat ek praat met mense wat ek weet, daar is ander mense wat hulle stories wil hoor. Dit maak het makkeliker. Ek meen, terug te kom na jou toe, Dirk, jy sal een show vat en het self produce, en jy sal deur goeders lees, dit verteer die construct, en dan sal jy jou show so doen, en so wat daar gebeur is nou weer is soms voel mens met 'n show soos daai ek het al klip shows gedoen waar ek alleen ook net praat op 'n mic. Ek het al episode of 2 soos dit gedoen. Daar is soms te van harde werk. Jy weet dis harde werk om alleen te praat op daai ding. So en ek weet Jacques, jy en Dirk, julle is in ander lande. So hierdie is ook 'n geleentheid vir julle om te connect met jou people van 'n ander land. Jy weet so ek het nou op 'n rant gegaan en ek weet nie waantoe ek op pad was nie, maar ja, rugby refs, as jy wil terug gaan na jou toe, Roan. Nee, ek stem so, is dit nie precies wat Gareth Cliff bezig is om te doen, jammer om mense in die rede te val is, maar wat hy gesê het, is kyk hier so, ek is die Gareth Cliff koepel, ek is die ou wat besluit het, okay, de moer om jy, ek wil nie meer vir 5FM werk, ek wil nie meer vir die ons werk, nie, so ek gaan my eie ding begin, en ek gaan ek kom studio maak, en ek gaan sê, okay, luister, dis wat hy met Jonathan Wood en Robin Kamenak, wat hulle doen ook een politieke ding, wat hulle kan die Renegade Report. En ek dink, hy kan verder touw uitgooi en sê, luister, jy hoef nie te weet, soos precies soos Willem gesê het, jy hoef nie te weet precies hoe om een podcast te gaan, en kom sit net achter die microfoon, en ons noem het die na-show. Al wat jy hoef te doen is om naar jou studio te ry, en die ding kom te doen, en ons sal die gasten reel, ek dink hy daar sal die ding reg doen. Ek dink hy het baie Afrikaanse inhoud nie, ek dink Casper de Vries is bezig om vir hom iets te doen, ek is nie seker, maar ek is nie so seker of het in Afrikaans is, ek het nog een keer daarna geluister nie. Dis een 2-3 uur show op een vrijdag, wat Casper ook nie gasten in kry, en kak praat, en comedy, en dit is funny, en is fun. In Afrikaans, ja. Soms change oor Engels toe, maar meeste van hulle is Afrikaans. Ja. Kijk, wat Gareth daar gedoen het, ek denk uit en uit, ek preo is hy is voor, hy ken die game, en hy het gesien wat kom. Maar nou weet ek ook, die model, dit werk natuurlijk fantasties vir Club Central, is ek het appel Brett Levy. Hy is nou actually oud met Geer Australië toe, maar hy het een MTN gesponsorde technology show elke week gehad daar. Maar weet jy, dit is R500,000 om die voorrecht te gee, om gebruik te maak van Gareth sy atelier. Daai specifiek. So wat hy basis nou net die infrastructuur gaan outsource. Maar die probleem is, dit kom teen 'n absolute premium, wat weer eens die klein oukie uithou. Dis weer corporate wereld daai. Want wie het R500,000 om te betaal om net daar te gaan sit? Ok, so al die groot ouens gooi geld en Brett, maar Brett het selfs ook, Brett sy tyd was verniet. Brett het gedoen en doen het vir personal branding purposes. Nie dat hy geld... Ek kan ons diegel inbring en dan ek, in jou laaste episode, denk ek het jou oor gepraat, Willem, die Patreon, waar jy elke maand, dit is nie debiet order, maar elke maand word dan jy gecharge en jy kan het van tussen $1 en $20. Dit is hoe meeste van die mense, ek denk dit is hoe jy die corporate feel bykie kan vir my, so dat jy kan net, dis net mense wat, mens tot mens, ek hou van wat jy doen elke week, ek weet hoe moerbaar geld daarin is,
En en ek sal 'n dollar 'n maand gee. Ek het 'n probleem en skielik as jy 200-300 mense het wat 'n dollar 'n maand gee, is dit nie geld te is dit te kamer ten minste jou uitgawe. Maar die grootste probleem daarmee is in maybe is dit omdat ek nie so tech savvy is nie, maar ek het vir my so ek is besig om 'n klein shoppie te bou in die back end. Ek altyd dat as mense iets wil purchase dan het ek vir hulle gesê e-mail my. Maar dit raak soms dan kan word ek gebom met 20 en dit is 'n dit is nogal sê soos as jy een boodskap uitsit en iemand skielik kom maar kak is vol e-mails in en dan dit is moeilik. So, nou wil ek die shoppie bou, maar dan moet jy pay fast hê. Jy weet, so, dis nou weer waar tegnies raak en asof daar nie 'n lekker plugin is wat gekoppel is aan 'n payment system wat daai kan facilitate. Ek is tans op Payfast waar ou kan 'n once off donation maak na die show toe en dis maklik genoeg om dit te doen, maar daar's nie baie functionality op daai spesifieke plugin nie. Maybe is ek net agter die tyd, maar ek weet nie, ek dink as daar net 'n lekker plugin is waar jy vir die ou kan sê, "Oké, hierso, hier gaan jou 10 of 20 rand 'n maand af." Jy weet, gee vir om vir die ou opsies te gee. Jy weet dan ek dink dis weer die probleem daar's skielik wil, maar dis die probleem met Suid-Afrika, want ek ken al daai platforms. Ek het doen nou vir een met hierdie wat ek nou die online kursus wil doen, het ek 'n platform nodig want ek kan met die platforms te gebruik oor see met die goeders integrate nice met Stripe en PayPal, no problem. Maar dan moet ek in dollar pryse vra. So as ek 'n Suid-Afrikaanse prys vra, kan ek dit doen nie. So dan gaan jy SageOne of Payfast toe. En daar het ek nou weer ander probleme as ek vir 'n sekere produk te veel vra, dan word dit ook nie gedoen nie want dit voel net vir my ek dink dis die ding soos met Python ook. As jy oorsee is, is dit letterlik sheet voldoen, sit klik en drag en drop en is done en is no problem. Hier by ons moet ek eers 'n developer gaan en nie net 'n developer gaan kry nie. Ek moet nog van verduidelik wat ek wil hê ook, weet, want dis nie straightforward. Ek wil nie e-commerce net doen altyd nie, want ek wil nou nie produkte verkoop nie, daar's niks logistics nie, so die standaard stuff werk nie net nie. So ek dink dis vir so ek dink dit sluit aan by alles. Ek dink ons het 'n conglomerate nodig of 'n samekoms van en ek wil weier gaan as net podcasters dalk jokes is om te sê podcasters, vloggers. Ons in Suid-Afrika wat ons ek dink ons baie ons almal sit met dieselfde probleem. Goeters van payment systems, goeters van die tegnologie, goeters van monetization en dit besalf so 'n ding saamstel wat as jy klomp mense ook het wat dit inkoop, hoe vat jy dit dan nou na as jy wil bemarking hê, hoe vat jy dit na 'n bemarkingshuis toe as 'n pakkie, weet jy? Hoe vat ons my en jou podcast wat altyd in die business niche en nog 'n ander wat in die business is seker right at least feature ons op die radar. Jy kan ons al drie saam kry vir X prys. Okay, jy wil bands en daai tipe creative mense join nou. Hoe kan ek 2-3 ander ouens support, weet? Dalk jy goed 'n bietjie saamgroepeer. Ek dink daar's definitief 'n voordeel en 'n ding hoe as ons kan, ek weet dit nie hoe nie. Ek het nog nie die antwoord van hoe nie. Hoe kry jy daai samewerking goeders nie? Wel, ons het gesien wat Volk of Musicaar gedoen het. Dit is definitief possible. Jy kan meer as 'n miljoen rand bymekaar maak in ons klein niche van Afrikaans, dink ek. Patreon en goed is great en dit werk in Amerika. Die meeste van die content creators wat ek volg, behalwe nou die groot ouens soos Joe Rogan en so, maar hulle het almal hulle soos Patreon audience wat verseker maak dat hy ek soveel uit elke maand gaan kry. In Suid-Afrika, ek het 'n Patreon page, ek het een persoon gehad wat vir meer as 'n jaar lank het sy, maar sy bly in Amerika, sy is 'n Afrikaans persoon wat in Amerika bly, maar sy het $5 elke maand gegee. So hulle, PayPal, ek het PayPal, maar dit is die coolste ding ooit as jy dollars. In Suid-Afrika is PayPal slep, want jy moet nog 'n persentasie vir F&B gee voordat jy blaar die geld kan kry en. So niemand gaan 'n PayPal account oopmaak om vir sticks van gevallig bekom $5 'n maand te kan gee nie. Dit dink ek spasie om so iets te doen soos die ek dink Volk of Musicaar crowdfunding ding was 'n
great les gewees vir my om te sien hoe so daar's baie mense wat crowdfunding probeer doen en dan so mense wat dit reg doen. En volk of politiekar met Falky of Wynand Meiburg se company wat hulle bemarking vir hulle doen en wat die hele team was wat content gedoen het om die crowdfunding en hulle het obviously vir Louise Krauss gehad wat press releases uitgestuur het en maar dis 'n moerse operasie gewees vir hulle daai om uit te kom tot by die punt waar hulle meer as 1 miljoen rand ingesamel het. In feite dit was so groot operasie gewees dat ek dink 'n helse spul van die geld wat hulle gemaak het, het net so weer terug in dit ingegaan om al die vinyl players te koop en al die oorlosies te laat maak en die t-shirts te laat print en die mense wat salarisse moet betaal word om die Facebook page te run en om die Instagram te doen. Dis definitief doable, maar dan is dit ook 'n groep mense. Dit raak aansienlik moeiliker as jy soos ons is waar dis basically a one man operation. Dis hoekom ek dink dit sal cool wees as ek wil baie graag 'n podcast oor rugby begin facilitate in een of ander manier. Nou ek het al gedink maybe moet ek dit net onder die gevaarlik brand hou en dan is dit nou die rugby show of moet ek heeltemal 'n nuwe soos netwerk begin spesifiek vir Afrikaans shows en dan moet jy basies doen wat Gareth gedoen het. Ek meen een van die interessantste goed wat toe ek by die kongres was saam met Willem wat ek vir Gareth hoor sê het, is iemand het hom gevra wat is sy populairste inhoud op sy netwerk. En toe het hy gesê die Renegade Report is groot een. Al hou hy nie regtig van een van hulle twee nie. Dit werk as 'n show. En toe sê hy dieselfde Casper de Vries is die ander een. Dit is een van sy grootstes. En dis Casper wat in Afrikaans is en onder die belt, maar hy het massief gehoor want almal wou van Casper de Vries. Of jy nou die tannie is in Springbok en of jy die laaitie in Pretoria is, meeste mense associate met hom. So ek dink daar's plek vir alles. Ons moet net soos 'n conglomerate klink great, maar jy wil nou ook nie die waar dinge met sulke goed moeilik raak is as jy dit wil, dan jy wil nie begin vir mense reëls gee nie en om goed saam so in 'n netwerk formaat te doen soos Gareth het self gesê, hy wil nie weet wat Casper doen op sy show nie. Soos hy weet party van die goed gaan hy soos glad nie meer saamstem nie. Maar hy los vir Casper, laat Casper doen. Want dit werk vir Casper de Vries en dit werk vir die mense wat hom luister. Ek dink vir die marketers en die ouens waar die geld is om op te vang by daai gaan nog 'n goeie 5 na 10 jaar vat voordat ons op die level kom waar ek wil dit nie ou geld noem nie, maar voordat die ou geld begin, soos ouens gaan aanhou om op RSG te adverteer. Omdat hy die set in die way is, maar eventually stel die shift maak. Ek dink ons kort dan nou, soos wat Willem gesê het, nie net die ouens wat die bemarking kan doen vir ons nie, maar jy kort ook die ouens wat vir die tegnologie kan skep om dit maklik genoeg te maak vir die ouens wat luister na ons. Om byvoorbeeld 'n goeie voorbeeld is jy, ek weet nie of julle brainpickings ken nie, brainpickings.org. Ken julle dit? Ja. Ja. Hierdie is 'n vrou. Okay, die manouer. Was hy? Ja, was hy. Hy's terug. Ja, ek het die mic jol gelos, maar al wat ek basies wou sê oor Maria Popova is dat as jy op haar site gaan, dan gaan jy sien sy maak definitief 'n lewe slegs uit en sy maak 'n baie goeie lewe. En sy het 'n blog, dis nie 'n podcast nie, maar dis omdat die plugin so basies is. Dis net 'n basiese plugin wat sê $2, $5, $10, $20 'n maand. Kies vir jou 'n pakket of 'n once-off. Dis 'n baie basic plugin. En sy connect met haar readership. Weet, want sy doen blogs en mense love haar goed en haar goeders is baie goed. So dit gaan net om die regte dis 'n basic ding. Ons almal het na die party toe gekom
maar waarso is die ou met die baie goeie payment plan? Want Payfast is nog nie daar. Hy moet net ja, in elk geval. Kyk, daai wat ek agterkom, ek het nou ek het September het ek my eerste het ek 'n e-boek in 'n digi tydskrif geloods. So, dit was my eerste digitale produkte wat ek nou ordentlike 'n pand weer weet. En daai was ook wat doen ek met eksklusiewe content wat ek genereer, hoe herverpak ek dit? Maar in elk geval, ek het gaan kyk na Founder. Ek weet nie of julle ouens familier is met Founder. So Founder is en wat ek hou van hulle is alles gebeur in die onderhoud. So die onderhoud, hy extract en dan herverpak hulle. Dit is so eenvoudig soos dit, né? Wat ek dus sien Willem, my hak vas op jou is. Julle almal kan hoor en mooi alles, ja, ons kan jou hoor. Ek kan raas jy nou terug. OK, dis nou, ek net seker maak. Alright. So, die ek het Stripe gebruik, pynloos, omdat ek internationale bankrekening het. Dit is so eenvoudig soos dit. Die ding wat Afrika op donor is ons het nie internationale bankrekening. Dit het my 3 minute gevat om Stripe op te set, en hy doen rand, maar ek het 'n UK bankrekening. So ek sien hoor wat vir Dewald byvoorbeeld, hy sit in Suid-Afrika, maar hy kan net nou in dollar verkoop as hy Stripe gebruik. En Stripe is pynloos en is maklik. En die ouens het, want dit was my ander ding, is ek, omdat dit nie Payfast was nie, ek het gewonder hoe gaan ouens reageer. Jy weet, want ouens is, ons weet ook, ouens is nie, begin om maar stadig, maar seker gemaklik raak om 'n kredietkaart of kaart uit te haal om online te spandeer. Ek het histories ouens senuweeagtig gewees, almal is mos 'n dief online en ek dink cybersecurity is 'n baie relevante topic, nie net in Suid-Afrika nie. Maar die ouens het hulle kaart uitgehaal. En ek dink baie van nou is dit, ek kan nie dink waar hulle Stripe in Suid-Afrika blootgestel is nie, maar somehow het hulle dit vertrou. Dis 'n pynlose proses, betaal. So ek dink die antwoord is ook, dit is nie 'n komplekse antwoord nie. Ek wil nou joke en sê almal geen dit filter net al die payments na my bankrekening toe en dan slik julle dit weet. Maar dit is ek 'n klein goeie tweaks wat mense kan om dit kom met Dirk in die buiteland, my buiteland wat ook al. Weet mense kan om dit kom, maar ek dink as jy Suid-Afrika sit in Swan en jy kan my werk, maar ek wil ook ander ding aanraak wat Steeks gepraat het van ons geleentheid. Steeks, jy het nou gepraat van produksie. Dit is om net om ons behoeftes saam te sit. Daar's jy weet ek het 'n klankingenieur wat ek betaal in die Kaap. Alhoewel ek het my 'n jaar gevat om van 'n R1200 episode af te kom na R500 episode. Maar dis die realiteit. That's as good as it gets, by the way. R500 vir 'n onderhoud waar ek vir ouens kan vertrou ook om diskresie te gebruik en te sê, hy sal ons samehangende sin sny uit. Marula Media het in die begin my klank verwerk, wat hulle wil nie aan enigiets raak nie, want hulle is bang hulle sny iets uit wat ek nie wou gehad het nie, sulke nonsens. Maar my punt is, ons kan nommer 1, daar's 'n geleentheid om my collective spend wat ons aan resources en tyd wat mense kan ou aanstel as 'n groep, want ek kan nie because of ou salaris te betaal om net na klipkouers te kyk nie, maar waar jy een ou kan aanstel wat kyk na content en production byvoorbeeld, of sou dit wees selfs daai bemarking. Ek is seker daar buite om daai ja, so ek weet of ek myself duidelik maak nie. Dit kom daarop neer, daar's dis tweeledig is om ons spend saam te vat, te sê ons kan same ou 'n salaris betaal wat hierna kyk, nommer 1 en nommer 2. Ja, hierso is en hy gaan bemark of dit maak ons vry, dit maak my vry, dit wie ook al. Dis okay, ek sal vir ons nou corporate sponsors gaan ship, soek om hierdie unieke niche velde te bemark. Maar dit is 'n maar die hele ding as jy kom in die deur met dit laat my dink, kom ek gee 'n klassieke voorbeeld. Toe ek nou ons nou in Suid-Afrika was, een ding, ek het nou by 'n paar boerpelle gaan kuier. En een ding wat al hoe meer ek sal sê aan die orde van die dag is met boerde en die malle boere en maatskappye. Ek wil dis nie nuwe nuus nie. Maar jy vind al hoe meer dat 3 oue te melkery, aanhou se beesboer, aanhou se mielieboer. Hulle skep 'n maatskappy en hulle begin saam boer. Nou een van die vrae wat ek eenoor gevra het, hoe split hulle die wins? Wat van as die mielieboer bly weg steek en hy speel te veel golf?
toe sê hulle, man, dan is dit so, ons split die profit three ways. Nee? Dit gaan op integriteit, gaan natuurlijk het help, ek neem aan, daar seker 200 page shelter agreement, maar die punt is, dis om die kwestie sê, ons is, hier is ons nou, dis, hier is een product, jy gaan offer dit aan een corporate, en die ou sê, ek like hierdie gevaarlik, met die girls, met die bikinis, met die Dewald ou met besigheids te stuif daar, Willem ou lyk net gevaarlik, die Dirk ou te skelm, en hulle spandeer R20,000, wat hulle wil nou op gevaarlik wees, maar dan split ons het five ways. It is what it is. Verstaan jy, dis daai, maar dan kan jy nie, dan moet jy natuurlijk sê, kerels, ons gaan een keer, en dis nie een kwestie van reels nie, niemand kan vir jou sê wat jy in jou show doen nie, maar as ons sê, ons gaan allemaal elke week op een show produceer, dit kan jy op oor jou kom. Elke week moet jy een show uitstoot, bijvoorbeeld, jy gaan dan, een keer een week blog, maar dan, wat jy gaan, doen daar, ons allemaal moet iets sê vir die ou, is it a paid advertising, is hoe ook al die Ja, kijk, jy gaan, jy kom in en sê, wat jy dan doen, is jy sê vir my, so, kies jy, watse geerkoek wil jy hê? Watse type koeldrankie soek jy? Hier is een chocolate milkshake, hier is een banana milkshake, hier is en jy sê een kwestie van, nou kom ek as clubcoach, en jy sê, jy weet nie so lekker die besigheid ding. Oh, hier is Dirk met een politische angle. Ja, nee, die DA, of wat is die Vryheidsfront Plus, is bereid om een beetje geldjes uit te haal, om een subtiele onderhoud. Onthou, ek dink, dis die groot ding wat ons doen, en ek wou net al gesê. Ons verkoop nie aan ons audience nie. Dis wat podcasters doen. Ons het nommer 1, ons is a trust-based marketing. Dis die toekomst van dit. Ons is in dit. Bemarking van die 21ste eeuw is trust-based marketing. Dis wat die podcast nommer 1 doen. Hulle vertrou ons. Dis hoekom ons nie net dood eenvoudige ads, soos Willem nou ook gesê het, kan nie net die ad gaan aflees nie. Of jy kan nie net ad in cut and paste nie. Nommer 1, maar jy kan baie subtiel kan jy die boodskap oorkry. Ek wil stieks, het jylle King Price geadverteer in die wildtuin? Ek wil, is een subtiele, onderliggende boodskap gewees, want ek wil, daai wil ek nog vir jou vraag, hoe die hel kom hy toe by mekaar? Hoe kom jy by een versekeraar? Of is dit nie gevaarlik, het jy levensversekering nodig? As jy met soveel heavy deer cameras en laptops en so aan wildtuin toe gaan, dan gaan jy dit wel verseker. Jy sien. Dit is die obvious die en maar dis nie eintlik, ek meen, dis hoe ek het gevry mee, maar ek het net op elke post, dis daar onderaan die post, dis daar een King Price banner ook gewees. Maar jy sê, daar is nou precies dit, dis een subtiele cel, maar dis een relevante cel. Yes, mense kom eerst vir die content. Correct, en dan sê, by the way, ek love dit, daar is som actually my voorbeeld op, maar dit is die geleentheid. Ek wil vinnig piepie, praat aan. Ek ben over Willem gepraat oor sy album. Nou terug. Hoeveel vat die, as jy nou Payfast gebruik, en ek plaas dit oor, wat is hulle fooie gewoon, dat weet enig iemand behalwe? Payfast of Stripe? Stripe ken ek nie, ek ken ook die Payfast nie, maar as ek nou vir Payfast gebruik, hierso, en ek stuur nou... Dis is Suid-Afrikaanse ookie. Payfast. Stripe is die internationale ookie. So ek kan nie, jy wel sal so Payfast 3.8% van die, van wat ook al. Okay, so as ek vir $20 stuur, dan vat hulle 3.8% van dit. 3.8%, yes. Ek denk, dit soos jy creditcard in Suid-Afrika wees, ek denk ek gaan dalk currency exchange rate issue ook wees. Ja, want hulle noem het nie eens in hulle exchange rate nie. Ja, dis maar altyd ook wel jou nail is die exchange rate. Dis waar die verniet moest. Dis betal geen koste nie, maar as nail jou met die swak exchange rate. Dis hoekom Bitcoin die future is. Ek stem saam. Ja, maar die probleem met die Bitcoin, nee, dis is weer eens, vir alles wat Patreon of soeits gebruik is, die meeste van jou luisteraars verstaan van Bitcoin, maar jy garanteer dat nie een Bitcoin wallet of die means om jou te betaal in Bitcoin. Nee, en meeste mense dink, deesdae as jy oor Bitcoin val is Afrikaans is nie. Ja, waar geld kan groei. Hulle sien dit nie as actual currency wat jy net gebruik nie. Almal wil Bitcoin hê, so dat dit oor 10 jaar
40,000 keer meer waard is as wat dit was toe jy dit gekoop het. Die toe ons het ek het 3 maande gelede met ouens oor Bitcoin gesels en toe die een ou baie waar ding gesê, toe sê hy as jou haar jou hairdresser begin praat oor 'n sekere investment tips, dan moet jy weet dis jy's heeltemal te laat. So ek dink dit antwoord my persepsie oor Bitcoin. Willem, ek wil graag terugkom. Ek het jou podcast groot impak op daai album van jou gehad. Ek wil, hoe kyk jy na daai avontuur tot dusver en is dit die eerste maal wat jy 'n album geloods het op die rug van jou pot gooi? Dit is toe ek die podcast begin 2015. Wat toe gebeur het was toe het ek al albums uitgehaat, maar toe bereik ek nuwe mense wat nog nooit gehoor het van my as gevolg van die gaste op die show. En dat ek vir mense gesê julle kan by my die album koop en toe het ek julle paar albums verkoop. En wat lekker is van 'n nuwe album is daar soos 'n mense wat luister is, hulle is informed oor die proses. Jy vertel vir hulle waar jy gaan en jy vertel vir hulle dat julle is nou deel hiervan. So dit het baie momentum gegee vir my album. Want ek het nie een persverklaring uitgestuur. Ek kom uit 'n milieu uit waar ek die bands wat werk as jy suksesvolle band is, jy launch 'n album en jy stuur jou persverklaring vir al wat 'n publikasie is, jy weet, waar ek dit nie gedoen het nie. Niemand, ek het nie eens op Facebook gesê ek bring 'n album uit. Net die mense, ek het net gepraat. Ek het nêrens niks geskryf van 'n album nie. So ek het weekliks vir 2-3 maande vir mense gesê, okay, my album gaan uitkom. En jy kan slank pre-order. So ek het baie pre-orders ontvang. Ek het meer as, ek dink ek staan tans op 200 en so 50 se kant. Maar die pre-orders was soos 50 kopies in die eerste maand, voor die album nog eers klaar gerekord was. En toe, wat toe gebeur is, het was in Mei gewees, toe kom my album uit, het mense gepre-order, en klomp mense het gepre-order, maar toe het live is op iTunes, toe spring hy number 1 toe vir op die, in die rock charts vir 'n week of 2. Sure. So dit het baie momentum gegee daarvoor en ek het die album klaar afbetaal. So alles wat ek nou op die album maak is wins. Maar in dieselfde asem, ek kon daai tyd ook gevat het omdat ek by die huis is en ek kid dit en ook 'n werk het, kon ek nie baie PR gaan doen nie. So hierdie ding van by die huis sit en PR doen was baie gerieflik en baie cool. Daar's 'n klomp goed wat ek sal verander in die toekoms. Ek sal maak dat mense baie makliker 'n album kan pre-order. Dat hulle nie my hoef te e-mail nie. Alhoewel die persoonlik vibe baie nice is, maar dit raak, die admin raak te veel. En as jy dit self aanvat, dan gaan jy party mense begin afskeep. Ek moet die admin deel af van fine-tune. Jy weet, meer streamline maak. Maar nee, dit was, dit, as dit vir die podcast was, jy sou ek nie daai album gelaunch het nie. Maar daar sit vir my nog 'n platform om te bemark, jy weet, wat baie cool is. So dis 'n kragtige voorbeeld van die personal branding element wat dit na die tafel te bring. Dirk, ek wil by jou hoor, nê, en is ek bedoel jy het vir my 'n werklik interessante podcast en dit is tricky onderwerpe, maar dit is real. Het jy 'n visie van monetization enigsins? Ek wil, hoe lyk dit? Ek wil, en dit voel vir my jy die grootste challenge of dalk. Ja, absoluut. Ek het dalk die grootste challenge want ek het nie die luksheid om nou, soos wat jy in die toekoms seker ook gaan kan doen, is om met Afrikaans met mense te kan sit en gesels, en dit is wat podcast die formaat. Dit is kom my podcast, as jy luister na my vorige episode, is wat ek in elk geval gaan afvee het, want my SoundCloud ding het uitgerus. Toe dacht ek, okay, gaan ek nou vir nog 'n jaar re-up en net soos 'n existential ding gehad, gaan ek aanhou met hierdie ding wat ek doen, want dit was net 'n labor of love. Ek het gevoel hierdie goed lê op my hart en ek wil daaroor praat, en daar's nie baie mense wat jy daaroor praat, want niemand wil fucking politiek praat nie, want dit is iets, dis politiek en geloof praat jy nie oor nie, maar dis tog goed wat alledaags is, en toe gaan ek luister ek na soos die Dave Shapiro show, Louder with Crowder, as ook het Dave Crowder, as ook het, is alles politiese ouens. En daar is twee sfeers gesplit. Dit is hoekom Fox News en CNN so goed doen. Hulle is twee sfeers, die konservatiewe en die liberale kant. En ek dink daar's 'n moer soveel het mense wat in die middel is, want nie almal is altyd aan hierdie kant toe gehel nie. En daar's baie mense wat dalk fiskaal konservatief is, maar liberaal is aan die ander kant. En
En om terug te kom by die ding, ja, dit gaan 'n groot challenge wees om te kan sê, okay, miskien moet ek 'n maalklaar begin soos dit daar gedoen is en al daai goed. Gaan ek ooit by daai plek uitkom? Ek weet nie, dit is hoekom 'n metamorfose gebeur het. Net waar ek myself bietjie uitgevoel het wat werk en wat nie. Die Skype goed het goed gewerk, maar dan is die mense in Suid-Afrika waarmee ek wat ek wil Afrikaans, ek wil by Afrikaans bly. So dis die oorhoofste koepel. Die nommer 2 is die mense 6 of 7 ure voor my gewoonlik. Tensy ek nou een keer 'n jaar toe kom kuier, al my goed doen, want dan gaan ek nie my familie kan sien nie. So toe besluit ek, okay, ek gaan dit nou maar meer, ek is my meer onlangse episode is nou die Philip DeFranco tipe van ding waar ek opneem, bietjie gaan skryf want soos 'n artikel opkom wat die Afrikaner of 'n politiese ding affekteer. Dis basies goed wat ek voel het en net om 'n shout-out te gee aan Bouer Bosch. Hy het nou sy hele ding gedoen, maar hy het ook 'n moerse platform op te werk. So hy sal my tot maklik uit die water uitblaas in terme van die mense wat hy kan mee gaan sit en gesels. En ek en hy stem mee oor alles saam, nie, en hy WhatsApp my gereeld om my te vra oor goed soos dit, maar dit is die hele punt. Ek dink as mense nie met mekaar praat nie, dan dryf hulle so ver uit mekaar, as jy weer sien, is dit 'n oorlog, of is dit, jy kan glad nie eens met mekaar, ek dink daar's waarde in dialektiek. So, ek is op 'n stadium waar ek bietjie nie heeltemal seker is, of waar ek gaan nie, ek geniet hierdie formaat wat ek het, en dan gaan ek nou hierdie week, ek kry artikels by mekaar, wat gebeur het op maandag, dinsdag, woensdag, tipe van goed wat ek dink, en as ek geleentheid tussen my trading en goed, wat my day job en goed is, kry ek geleentheid om net 'n nota te maak. Dan maak ek 3 bullet points en ek skryf dit vir myself uit. En dan kom ek nou by, ek het al die mikrofone en goed gekoop, ek kan hulle op Craigslist sit en verkoop, maar ek gaan hulle maar hou en goed en dan sal ek begin dit doen en dan 'n post in GarageBand en dit gaan uit edit. Ek dink nie daar's so iets in Afrikaans soos die Philip DeFranco show nie. Ek luister baie na die Philip DeFranco show as ek wil weet van goed wat nie in die markte aangaan nie, maar miskien in sosiaal en kultuur. Ek dink kultuur is 'n verskriklike en interessante ding en die argument of alle kulture dieselfde. Wat is die Afrikaner kultuur om dit nou net weer terug te kom by Afrikaans en goed. So dit is die milieu waarin ek ran. Maar ek totaal en al ek weet nie van dit is nou maar net wat ek luister, want ek luister baie podcasts as ek op die ding is op my trein is of die subway is en as ek oefen, deesdae luister nie my musiek nie, ek luister na podcasts en as ek rondbestuur. Maar dit is nou maar net om my eie ding, my eie uitvoel te doen en of daar 'n spasie is vir wat ek doen, my downloads is min of meer op dieselfde plek waar dit is. Ek kan meer proaktief wees, maar Dit gaan dit ooit by 'n plek uitkom waar dit net my uitgawes cover in terme van net om die koste wat ek aan my mikrofone bestel het, dalk, miskien nie, maar ek geniet dit net so erg en ek dink daai tipe van passie sien ek in almal van al 5 van julle se goed. Maar Dirk, ek moet gou hier inchip. Jy het vir my 'n e-mail geskryf waar jy sê jy luister van 'n trein af. En ek dink jy het al vir my opgesê van hoe het jy gewerk met die mics, jy het al vir my e-mails gestuur, ons het al gepraat op e-mail back in the day. En glo my, ek is elke week, daai ding waar jy wonder of jy het nog gaan doen of nie, ek is elke week daarop. Hierdie is die eerste week. Ja, elke week is ek soos, what am I doing? So, hierdie week het ek het nie 'n episode uitgebring hierdie week. En hoe ek myself getroos daarmee, want ek het net die tyd gehad hier en 'n guest het gecancel op my. Nee, daar het guest moes kom, sy het 2 ure voor die interview gecancel, sy was my episode en sy het nie gekom nie. En toe dink ek vir myself, maar wag, jy weet, ek het laas week het ek 2 mense op die show gehad, so mentally is my ding, daar was 2 people op die episode in plaas van 1, so fuck het, ek gaan mis bereik gee. Ek dink, want as mens, hier dink 'n mens inslik, ek meen Stieks, jy weet hoe dit is, jy het ook al soms, dan post jy nie vir 'n tyd nie, en dan voel mens, jy het nie jouself afgeskeep of het jou listeners wat jy wel gehad het, het jy nou afgeskeep. Maar mens moet ook onthou, iets wat ek iewers raak gelees het, is dat mens moet nie te hard wees met jouself op jouself nie. Die feit dat jy, waar mens vind tog jou voete in jou format en jy vind tog jou voice, dis wat lekker is van die format. By 'n radio show het hulle jou huis toe gestuur en dit was dit, waar jy hier nog kan eksperimenteer en agterkom, wag, ek het nog nie lekker my voete en dan een dag dan het jy, dan sê jy, wag, hierdie is die template waarop ek klim, waarmee ek gemaklik voel. So ek weet,
ek dink hoeveel episodes het jy uit op jou show? Ek het 25 gehad voor ek toe nou maar die hele ding net bietjie geherontwerp het. So ek het seker maar 30-35 en ek het hulle almal op my harde skuif. So ek kan hulle weer migrate as ek besluit. En ek is nie seker of ek van SoundCloud gehou het nie en of daar ander maniere van hosting was, want hosting daai was my learning curve verskriklik om seker te maak ek weet wat ek doen en wat my limite is en of ek dit gaan benut. En ek het nie probleem gehad om 'n paar dollar in dit te invest nie. Kan ek vir al vier van julle pra net vir al vier van julle wat daar sit net om elkeen in 'n nutshell te verduidelik wat se hosting julle gebruik net so kortliks. Ek sal dit vir my interessant wees om te hoor hoe julle goeders publish. So begin sommer by jou Dirk. Ja, soos ek gesê het, SoundCloud is iemand gevind en ek het toe nou navorsing gedoen want daar was op 'n stadium 'n klomp Afrikaanse ouens wat daar so in Belwel ook gesit het en om 'n braai. Hulle was die Hoekom So podcast en hulle het dit ook nou opgerap. Ek weet nie eens waar hulle is nie. Ek het met baie van daai ouens gepraat. Moerse nice ouens. En maar hulle het begin met 'n ander pas Iono en ek het met die ou van Iono gepraat ook. En SoundCloud was toe vir my net die mees user friendly op baie stadium. Ek kom my record insit, klik en ek het toe probeer met 'n unlimited vir $100 of iets 'n jaar. Dit was heel billik geweest. En ek weet dat hulle die advantages wat ek van dit gehou het was eenvoudig. Dit het goed gesink met ander formate en die RSS feed was vir my heel maklik. So dit is kom ek self klaar te sê. Ek weet daar's ander goed daar buite. So ja. Ek het die jock. Hey, ek het en ek dink Willem so Fransja was saam met hulle op daai paneel, nê. Nee? Vir so 'n tipe van hy ou nou. Hy was ja. Ja, so ek het vroeg hy ou nou gejoin. En dit is vir my ek sê SoundCloud, wat is ek het nog nooit SoundCloud gebruik nie hieroor of daaroor nie. En wat is die ander Libsyn. Huh? Libsyn, dit is waar ek ook ek het oorspronklik. Ek is nie seker waar ek begin het nie, maar ek weet SoundCloud was ook wat ek het gewonder oor SoundCloud. Dit is my gevoel vir al Suid-Afrika is baie met die SoundCloud deur mekaar. Ek het nie dis die persepsie wat ek gekry het nie. Ja, hulle is 'n Duitse maatskappy en hulle is heel user friendly. So dit hang af nou maar van jou. Maar daai is jou twee grootste spelers, is ek reg? Ek bedoel is as ons gaan kyk. Ja, ek het ook Libsyn gebruik en toe met die Rolling Stone podcast en toe gaan ek na Podbean toe. En toe was hulle interface vir my Libsyn het vir my gevoel soos 'n bietjie old schoolerig met daar was nie baie moving ground vir om jou kies mooi te maak nie. Toe gebruik ek Podbean en Podbean kos my $10 'n maand. So ek gebruik tot vandag nog Podbean en my RSS feed is by Iono, maar Podbean is maar die platform wat ek gebruik. Ek het Libsyn het dis waar ons begin het en dis bloot eenvoudig ou met my aanvanklik gehelp het daai tyd. Ek dink ou vriend Dominican Republic wat 'n paar podcast gelaunch het en gehost het. So hy het my adviseer. So hy sit maar nog van altyd af daarso. En natuurlik hy ou nou soos jy sê hy ou nou is 'n interessante platform op sigself wat ek mee baie interessante proefloopie. Ek is besig om op my eie podcast episode te adverteer met my eie ad met hy ou nou se so dit gaan ek sal hulle laat weet hoe dit gegaan het. Deel wat gebruik jy? So ek gebruik ook 'n ou nou, maar ek dink die verskil is wat mense moet onthou van die tegnologie is ek het seker gemaak het is dat die RSS feed ou en ek op my webwerf. So ek kan enige tyd kan ek enige plek toe point. So ou nou is net die host. En ek het 'n goeie deal gekry van ou nou. Dis maar al hoekom ek daar so is. En ek het net gevind daai tyd Libsyn was bietjie moeiliker. SoundCloud So draai na die ander toe gaan mense gaan dink weet wat SoundCloud wel vir jou gee is soos maar so directory soos Amazon of so jy het tog die geval dat iemand toevallig op 'n SoundCloud jou podcast gaan ontdek wat very unlikely is vir Afrikaans so eintlik maak nie saak nie. Ek weet van Podbean ook Willem ek dink is Blurberry of so iets wat se naam so en vir daai wat jy die Podbean is eintlik net die player wat jy nice kan. Nou daar's baie ander goeie wat jy die player baie nice kan maak. So mens moet eintlik net verstaan daar's eintlik 'n paar moving parts en as jy dit net verstaan, vir my was die belangrikste ek het seker gemaak ek hou my eie RSS feed sodat ek na enigiets toe kan skuif sou ek nie meer hou van dit nie, maar heidaglik my eie RSS feed met daai ou nou.
En Stix, jy het ook SoundCloud gebruik, denk ek. Ja, ek so, maar ek het, oorspronklik was ek op Blueberry gewees, self-hosted. Maar dis is 'n WordPress plugin, nee, Blueberry. Ja. Ja. En dit het lekker gewerk, maar ek meen die hoeveelheid luisteraars wat ek gekry het, het baie vinnig amper teruggekom om my in die gat gebyt, want die ewesklik word daar 'n helse spul data gedownload van my server af. En toe wil my hosting waar my site is, obviously, toe wil hulle nou soos self my ek moet of upgrade of ek moet hulle inbetaal. Toe skuif ek SoundCloud toe. En SoundCloud was vir my ook, maar ek meen, soos ek sit nou waar myne verval die 28 December weer en ek het nie nou die funds om dit te laat aangaan nie. So my podcast gaan maar vir 'n paar weke of 'n moontlike maand of wat ook al by hy uit is moet gaan, maar die ease of use vir my en die data wat ek terugkry van SoundCloud was vir my suffice gewees. Soos ek like die feit dat daar 'n user profile is wat mense kan create, nie dat almal so luister nie, maar dit is nice om te sien dat jy Dirk Skeepers van New York het luister na jou podcast. Dit maak het vir my bietjie makliker als as van 'n marketer point of view, as ek daai goed wil probeer verkoop, was hulle stats vir my die most user-friendly gewees. Ja, want jy kan het geolocate amper tot op die stad, as jy op die top yes, kan jy sien tot uit wat se dorp het uitgekom het, en, en wat se player hulle gebruik het, of hulle die SoundCloud gebruik het, of die RSS feed deur Apple, deur Stitcher, of deur iets. Dit was my interessant gewees. Ja, so dit was maar is nog een vraag wat ek daar kan julle kan antwoord, soos ek nou gedoen, want SoundCloud se basisse een, ek, as my episode is nou, was gewoonlik 'n uur en 'n half, maar nou is het al af 40 minute toe, en nou doen ek net 15 of 16 minute blurb top, en ek het al gewonder, moet jy altyd 'n unlimited een hee, so dat mense kan teruggaan in jou archive, en gaan luister na iets van 2013 af, of vir my formaat, Nee, ek dink dit is baie belangrik, dat jou back catalog daar lê. Ek dink vir discoverability, en ek dink wat ook gebeur is dat, wat gewoonlik gebeur is, ek 'n nuwe episode post met 'n ou wat nogals famous is, wat nog, hy het geen idee wie ek is nie, maar hy ken daai famous persoon, of in jou geval, 'n topic wat hy dig, en hy like wat jy gedoen het. Dan wil jy hê daai ou moet teruggaan en jou archive ook gaan luister. Want soms begin, soms dan chart, dan op jou iTunes charts, dan gaan kyk ek, dan is 'n episode wat ek 2 jaar terug gerekord het, dan lê hy weer in die top 10. Want ek het hom gereference in 2 ander episodes. So iemand like wat jy doen en hulle gaan luister jou back catalog. So ek dink dit is baie belangrik dat jy die res daar let. Ja, dis goeie insig, want ek sit ook nou in daai posisie waar ek moet ek weer die SoundCloud en dan weer al my goed gaan heroplaai of dit hulle maak dit net hulle grade it out. So mense kan nie al luister nie, maar dit gaan erns en dit is nog steeds op hulle server. Moet ek net met hulle weer betaal om dit net weer so dat mense kan gaan luister na my Frans Kroneer, die Wolfmeyer en al daai ander goed. So ja, ek meen, ek dink daar as ons iets van hierdie dan kan kry, kan ons dalk, ek het nie probleem om vir mense shout-outs te gee nie, ek sal vir die Potgooi Pioniers my volgende episode weer 'n reference gaan doen, my paar luisteraars wat ek het, miskien het reference na almal anders instel. Ek dink daai hierdie is 'n belangrike, en dit is juis wat ons hiermee besig is, ek wil ons krag, ons audience is harnas. Dit was my eerste gedagte, behalwe die feit dat ons like-minded is, en dit is my belangrik, dink, julle weet self, dit is in die gees van podcasting, alles wat ons hier doen, tik al die podcasting boxies, ons is like-minded ouens, ons is besig met 21ste eeuwse manier van engagement met niche audiences, ons het dieselfde challenges, Willem, jy het my baie motiveer, ek sê altyd, jy weet, ek word die meeste, en ek dink mense word die meeste gemotiveer deur ander ouens se tawwe tye. As jy gaan kyk na my die afgelope 3 maande, ek is heeltemal uitgevang met my e-boek en die tydskrif wat ek gelaunch het. Inteendeel, ek het my die bietjie hare wat ek gehad het, is nog weer gehalveer.
En ek het net op 'n punt gekom waar ek, wat ek net nie lus was om meer en nie wou een keer 'n week post nie. Dit was vir my, dit het net vir my ontsaglik moeilik geraak. En natuurlik die geld, daar's geld wat daar ingaan, is goed, want ek wou van die begin af ook 'n baie hoë standaard daar stel en ek weet dis iets wat ek al met die wat ook gesels het wat altyd hoor ou sê hy gaan 'n podcast begin. Sê ek ja, buddy, go for it. Lekker, dan gaan jy. Kos kyk of jy oor 3 maande nog al is. Want om daai consistency te handhaaf een keer 'n week op 'n hoë gehalte om te blok te engage, dis 'n moes op bol game. So Willem het my baie gemotiveer want ek het hard op myself geraak en ek het op 'n punt gekom te sê ek weet dis 'n gat. Ek gaan op hierdie stadium waar ek nou is, ek gaan een keer 'n maand 'n episode. Alhoewel ek het 6 ouens in die pipeline reeds, ek het 6 onder hulle raas sit. Ek is amper net nie lus om hulle te launch nie, want ek doen dit op my voorwaarde. Ek het al ouens wat ge-email het, hoorie, waar sien jy het lanklaas nuwe goed gepost. Maar ek begin voel dit raak nie meer lekker nie. En jy kom op 'n punt presies wat jy nou gesê het, Dirk, jy het ook genoem dat is ek lus vir al hierdie nonsens. Het ek hierdie nonsens nodig op einde van die dag. En dan sit nog so early days, jy weet, dit voel vir my niemand waardeer dit nie. En let's cut the bullshit, jy weet, ek sê vir my vrou, ek onthou, as ek altyd ouens hoor sê, ja, ek, dit was my, toe ek weggespring het, toe sê ek, weet jy wat, is al my een verskil, hy verskil te maak in hy een Afrikaner se lewe, en as ek hy een ou se lewe kan verbeter, as hy die moeite werd, ou maat, dan skop jou ego, en dan sê jy, weet jy wat, nee, hel is net 1000 ouens, is nie genoeg nie, dis nie genoeg nie, nê, nee? En dit is ego, wat het van die ene geword, nou is, wat het van 10 geword, want nou, maar daar is 'n verantwoordelikheid, ek het 'n verantwoordelikheid teenoor daai 10, 20, ek kon sê daar's 100 ouens wat op einde van die dag is ek môre klipkouers moet stop, wat gaan gebeur, waar gaan hulle resources kry, waar gaan hulle motivering kry, waar gaan hulle, so jy het 'n verantwoordelikheid, nommer 1, as jy dit goed genoeg doen, jy bou 'n loyal following, het jy verantwoordelikheid om te volhou, maar ek dink nie ten koste van jouself en jou motiveringsvlak en jou creators output nie. Daar is vir my een waarmee ek vir al die laaste van dat ek nou nie meer vir 'n baas werk en net 'n salaris kan kry aan die einde van die maand, no matter what, is dit vir my 'n konstante so stryd, want daar's 'n deel van my wat dink, soos luister, as ek net al my effort wat ek in geval ek betom en alles wat saam met dit gaan insit, as ek net al daai effort vat en ek sit dit in my bemarkingsbesigheid in, waar ek actually kliënte het wat betaal vir goed om gedoen te word, dan sal dit my 10 teen 1, dit sal my seker vinniger ryk maak, I suppose. Maar, ek doen ook al gevaarlik bekom 7,5 jaar en dis soos jy sê, ek haat die ego ding, want daar is 'n stupid deel van my wat trots is op die feit daarvan, dat daar soos 20,000 mense in maand is wat kyk na my bullshit. of luister na my bullshit. En dit is 'n karakter ook in 'n sens wat ek geskep het, want die gevaarlik betam ou wat mense in die tech sien, wat hulle van hoor, dis, hy is meeste van die tyd, is dit baie agressief en sarkasties en in jou gesig, waar ek as persoon is nie eintlik so nie. Ek is baie meer teruggetrokke en bietjie meer measured in my response en bla bla bla, maar daar's 'n deel van my wat gaan soos jy's, moet ek regtig elke dag, op maandag tot vrydag, elke dag 'n nuwe stuk content op die blog sit? Moet ek regtig probeer om elke week 'n podcast te doen? Soos as ek nie finansieel daar uitwen, maar dan sal hierdie stupid deel in die agterkant van my kop, dieselfde hoekom ek actively gewerk het om te rank vir die term dagaolie, is want daar is hierdie stupid deel van my wat die hele tyd dink aan 10 jaar van nou af. En as dit uitwerk, soos wat as gevaarlik beplan die wise word van Afrikaans media, dan gaan ek, soos, I'd rather die by my own sword than die by somebody else's sword, kind of thing. Soos, ek sal eerder probeer om te doen wat ek doen, en dit gaan dalk, dit vat nou al 7,5 jaar, en dis nog steeds nie waar ek net alles kan drop en al my effort in dit sit, en
'n ouetjie kan kry wat die kamera vir my kan ran en 'n ouetjie wat kan navorsing doen en ons doen net so 'n klein documentary shorts tipe staf en ek betaal 'n paar mense om vir my te skryf en so. Dit is nog nie daar nie, maar ek dink die potensieel vir dit om daar te kom vir ons almal is dit is in die pipeline. Dis net hoe lank kan jy fucking vasbyt tot daai punt kom. En ek dink dis tricky. Dis nou al amper 8 jaar en mens is so stop. Ek het 'n voorstel. Ek het 'n baie voorstel wat ons kan doen om omdat ons 5 nou oor gepraat het met enige episode wat julle 4 of wat die volgende episode of episode daarna gooi op die WhatsApp groep, dan verwys jy na elke ouse show toe en elkeen is dit op die WhatsApp groep een of twee episodes, reference twee episodes wat jy sal wil hê as iemand nog nooit na die show geluister het, jy geluister daai twee episodes as 'n goeie introduction. So Stix, jy gooi jou twee Dirk, jy gooi jou twee, ons almal gooi daai twee episodes op die WhatsApp groep en dan kan jy ek gee 'n klein bietjie van julle listenership soos ek kan vir my ouens sê, okay Stix, Stix se podcast hierdie twee episodes. Jy weet, verstaan jy wat ek bedoel? Dis 'n baie goeie idee. Ek het geleer met 'n podcast jy soos hierdie wanneer mens daai gevoel voel waarvan ons nou praat, daai ding van moet ek nou nie. Soms is dit een fan letter of een tweet of soos nou die dag toe ek na daai Johannesburg ding toe gevlieg was vir daai ding. Ek is soos wow, no way, hierdie podcast show het gemaak het iemand my nooi na 'n ding toe. Daai tipe scenario kies, daai klein small mental victories maak dit die volgende week nog ene maar. Dis daai en dan ook vat soms 2 weke van 'n break en prep 'n bietjie dat jy weer reg is vir die volgende 4 weke. Vat soms 'n flip en break. Mense moet ook verstaan, ons is nie Joe Rogan of Mark Maron of al daai ander braas nie. Dit is nie so seer jou day job elke liewe dag en mense wil daar uitkom, maar mense moet jouself ook nie fucking uitbrand nie. Ek het myself heeltyd herinner daar. Dis my mental fucking blok. Maar ons kan mekaar help. Ek meen, nie een van julle lyk vir my soos 'n poepol nie. Baie dankie. Ja, ek is baie gaaf vir jou. ek ken nog 2 van die ander podcast ouens ook en ek sal hulle include in die WhatsApp ouens wat ek ken. Ek het met 'n ou gepraat, hy's 'n blinde drummer, John Tunes Mare. Hy het ook nou sy eie show begin wat baie goeie traction kry. Hy praat ook met musikante en seker tipe mense en sy show is ook aan die gang. Die Wasgetlyn se online radiostasie is nou aan die gang. So mense kan ons kan 'n hele paar mense op die WhatsApp groepie ingooi en as die circle of trust gebreek word, ons kom agter wag hierdie ou 'n bietjie weird neigings dan fucking bounces op. Verstaan jy? Maar ons kan remove, maar die bottom line is ek dink ons wil meer mense laat luister. En ek het jou enige geluister 'n joke met 'n met Johan Stemmet byvoorbeeld. Ek was soos wow, if Johan Stemmet gekry, it's fucking badass. Ek sal love if Johan Stemmet in die garage sit. En ek weet daar's 2 episodes van nie almal gaan elke episode like van wat ons doen nie. Maar ons kan ouens verwys na die wat ons dink universeel genoeg is, net vir mense om in te gee, want soms weet ouens nie waar om te begin. Dis is wanneer jy Breaking Bad, die hype is daar, maar jy sê waar moet ek begin? Moet ek by reeks 1 begin? Kan jy by reeks 2 begin? Dis moeilik. So ons moet dit vir mense maklik maak. Ek dink ons kan mekaar 'n bietjie facilitate. Ja, dit sal nice wees as ek bietjie ander mense se podcast kan mention as Willem se en Willem ander mense se en as myne, want dit voel al partykeer vir my en luister ek na Willem se podcast. Dan mention hy my weer, dan soek soos, jy, mense gaan dink ons byt of iets. Ons praat die hele tyd net oor mekaar. So dit sal cool wees as ons actually bietjie meer, jy weet, so, en dit is cool vir die mense wat luister ook, soos almal wil nie, soos ek gaan deur oomblikke waar ek self luister aan podcasts, is soos, ek is nie lus vir Joe Rogan se Alpha Male filosofie vibes vandag nie, ek soek iets wat bietjie meer relaxed en silly is, dan luister ek na 'n ander podcast of dan wil ek iets wat meer besigheidsgeoriënteerd is want ek probeer myself inspireer om te werk en dan luister ek na iets wat meer 'n besigheidspodcast is. So dit sal cool wees dink ek vir die luisteraars ook as hulle net soos wat Willem sê, soos iTunes is great want hy's
lekker plek om te soek vir goed, maar meeste mense search nie rarig vir soos ek soek, hy gaan soos, oh, ek wil comedy luister, en dan gaan kyk hy na die top 200, en dan kies hy episode daar uit. Maar, dis wat party mense begin. Meeste mense begin podcast luister, omdat iemand anders vir hom sê, soos, dis dude, jy moet hierdie luister, sit hierdie app op jou phone, bla bla bla, en dan voor jouself weer kry, dan kyk jy weer saam met die ander, en sê soos, ja, ja, ek het nou begin luister na dit, maar toe het ek hierdie ook, het jy al hierdie een gehoor. En dit is soos wat ons half ook die voordeel het van as ons saam as 'n groep is, soos ons kan praat oor mekaar so goed, en daar soos die added benefit van die social media kant van dinge, soos dit is nie moeilik om 'n ou se post te gaan share, of te sê, yes, ek het hierdie episode van Klipkouers baie gelike, so hierso is hy op my Facebook page, wat ek al. Ek meen, as adverteerders my nie gaan betaal my advertensiespasie te gebruik nie, dan kan ek net sowel verniet weggee as ek actually hou van wat die persoon doen. Ek meen, ek is after all, meeste van wat ek doen is ek curator van content. So, mense kom na my toe om die meme te sien wat hierdie week snaaks is op die internet. Dit is ek hou daarvan en dit is dit is wat ek dink die ander ding ook wat simbolies vir my baie simbolies is van wat ons hier so doen is die ou Dirk en is nou meer met jou gesprek wat seker opkom van die Afrikaners wat hier kan saam staan en hierdie is vir my 'n klassieke voorbeeld van hoe ons saam staan. Ek weet dat ons is besig, soos ek sê, ons is pioniers. Ek dink Willem Stix is al pink wat hoe pioniers. Maar en ek's jammer, ek weet ons ek dink nie hierdie battle kan gewen word op jou eie nie. Ek sien, ek dink Gareth Cliff het iets daar so laat my altyd dink aan die ek het verlede week vir ou vertel, ek weet nie of jy ooit gehoor het van die selling spades to gold diggers. Het jy ooit daai sê ding gehoor? Ja. Het was in die, met die gold rush in California. Jy het basies, as jy goud gaan uithaal het, as jy goud gekry het, nee, want ek wou baie drie kwart van ons het hulle gat gesien, al hulle geld verloor, maar jy het basies 'n gene punt nodig gehad en 'n graf. En die ouens wat werklik die geld gemaak het, is die ouens wat die grawe verkoop het. So of jy nou goud gekry het of nie, jy het 'n graf nodig gehad. En ek dink Gareth Cliff Central is hy's 'n graf verkoper en al kudos to hom. Ek dink is 'n great gap wat hy daar geslaat het. Maar vir die res van ons, ek dink the power is in numbers. En ek dink ons het sterk platforms en is ook hoekom ek met julle ouens uitgereik het want julle is al meer as 'n jaar ook. So daar's credibility en julle consistency. Ek wil, Stix, jy is al 7 jaar. Wow, ek het nou, Willem, toe ek weggespring het, ek het 2,5 jaar gelede het ek besluit, dus, ek gaan 'n podcast loods, ek het, toe ek begin my eerste research doen op Afrikaanse podcast, het ek op jou afgekom. Ek sal het, dit is jy is die eerste ou wat ek gekry het daai tyd, jy weet, en toe volg Dirk, toe volg Dewald, so dit is, en so ek sê, julle ouens het high quality consistently en ek dink ons moet beslis, ons het 'n geleentheid om 'n bietjie synergisme, nê, wat sê 1 plus 1 is 3, wat ons kan harnas. Wel, ek het al vir 'n ruk lank gedink, soos moet ek nie miskien 'n stuk content create op my site, wat want Afrikaners is eenvoudig in die sin van hoe hulle Google is, hy gaan Google toe en hy sê Afrikaanse podcast. Dis is letterlik wat hulle sal intik. En dan as jy die eerste result kan wees, ek dink dit sal maklik genoeg vir my kan wees om 'n post te create wat link na elkeen sin toe en te sê, like, as jy wil Afrikaans podcast luister, hier is 5 om van te kies om mee te begin. Met metadata? En dan staan natuurlik die metadata ook betrokke. Dat is baie goed. Ek dink wat 'n blog van 'n blog perspektief af is Stix nogals die ou wat se website nogals heavy rank. Jy weet, hy het baie pull met daai website en ja, dit is my ding is 'n bietjie moeilik want dit is so self-branded.
jy weet, toe ek by Rolling Stone gewerk het, ja, dis een brand met 'n klomp goeders wat in hom inplak, maar omdat my website net een naam is, maar ek kan totally, ek kan ook 'n page dedicate en ouens se goeders embed, maar wat lekker is van Stix is dat Stix, jy kan 'n weekly post maak waar jy, al vier suppliers is geembed op een ding. Waar jy ja, weet, exactly. Is jou site se baie sterk, jy weet, en as mens met hierdie tipe nommers gaan, as jy 5 podcast nommers in een pot gooi, en jy vat dit na daai ouens toe, dan kan jy sê, soos wat jy gesê het, Jock, pick your poison. Jy kan of 5 vat of jy kan hier by hierdie twee inplug. Maar daar's klomp goeie wat ons nog kan explore daarmee. Jy weet, mens hoef ek nou nie alles op een dag te try nie. Maar ek hou van hierdie initiatief wat jy gevat het, Jock, om ouens om onder een kant te skeer. Dat ons net 'n bietjie idees kan uitruil, want glo my, julle almal weet dit is dit raak fucking lonely en weird soms. Wat jy dink, is hierdie net een groot ego wankel wat ek nou doen by die huis? Of is daar daarin? Jy weet, en mense moet soms 'n bietjie net vir mekaar sê, jy weet, is daai tipe, ons moet vir mekaar ons sê, fuck, weet, waar kan mense by wie leer? Ek meen, I think absoluut, nee, hierdie was, ek is baie bly dat jy, baie dankie, Jock, dat jy hierdie by mekaar gekry het, en dit absoluut, want dit raak eenstaal, so ek praat nie Afrikaans met enige iemand nie, so, en mense weet nie altyd of jy die regte ding doen nie, en so nou dat ek het, met mense idees van mense kan afbounce, die waarde van dit is exponentieel. So ek het nou 'n paar notas hier gemaak, want my geheue is maar hondkak oor die algemeen. Ek like, Dirk, ek like jou die Philip de Franco in Afrikaans ding, soos ek het al baie gedink, soos hoekom is daar nie iemand wat dit doen nie? Ja, en dit hoef nie, want ek is konservatief op sekere goed, maar wat hy doen is, en jy kan baie moer baie by die ou leer, en hy het 'n fucking ongelooflike following. Just condensed it, en het mag ook net millennials wees wat daarna luister, want baie mense word moer geïrriteerd met die audio wat so heeltyd sny. Het jy ooit gehoor, het jy ooit Philip de Franco hoor in awesome? En hy doen het heeltyd die ding. En ek dacht, okay, ja nee, dit is, as ek wil vinnig leer oor wat gaan aan in kultuur en wie vir wie en bietjie politiek, maar nie rarig, as al iets gebeur het in politiek, hy doen moeite om te sê, luister, hier is ons een punt, hier is die ander punt, hier is wat ek dink, wat dink jy? So dit is, ek het al uitgefigure, dit is sy formaat, so ek dink, okay, dit is miskien my nis, want ek dink Bouwer Bos, ek het dit nodig gemaak, ons moet hom in die pot gooi voor neer, so hy is eintlik 'n moes en hy is ou as jy moet hom praat, en ek dink hy is ook achter. Hoekom sê almal altyd, hy is eindelik 'n nice ou? Wat het jy gedoen? Hy is so nice, dat jy dink, hy steek miskien iets weg. Dis 'n punt wat jy opbring, ja. Hoekom sê hy is eindelik 'n moes en hy is, ek weet nie, dis maar net 'n manier van praat. Hoor jy ouwens, ek wil vir julle dankie sê, dat julle bereid was, om deel te neem. Ek is werklik dankbaar daarvoor en het was awesome om met julle almal te gesels. Willem, Stix, great om julle ouens te ontmoet en 'n bietjie beter te leer ken. En rarig, ek waardeer rarig julle tyd aan so op 'n Sondag aan. Baie dankie dat jy geluister het. Vir 'n opsomming en notas van die episode, gaan asseblief na ons webwerf www.klipkouers.com en teken sommer in terwyl jy daar is, dan kan ons jou gereeld op hoogte hou. Baie dankie.